En ons gaan nou amptelik begin. Uit hier gekom met een van hierdie mooi Ford Galaxies. 'n Uitstekende voertuig. As ek het reg onthou, Kobus is dit in 1958. Nou Kobus vertel vir my dat voertuie wat in 1958 vervaardig is. En ek dink rondloop, sy geboortedatum is ergens in 1958. Kobus wys ek het nou daar verkeerd gedrink. Dit is nie 'n Galaxy D nie. Cadillac. Dankie Kobus. Hoe kan ek nou 'n motor so verkeerd sê? Maar kom ek gaan terug na my storie toe. Voertuie in 58 vertel Kobus my is baie besondere voertuie, want hulle is uniek gemaak. Die jaar daarna en die jaar voor dit het hulle die ontwerpe verander. Nou as jy in die 58 gebore is, dan is jy in dieselfde klas as hierdie ou motors. Hulle het ook net een van jou vervaardig, daarna het hulle nie weer een voor of na jou vervaardig nie. Maar laat ons nou kom by ons skou. 'n Skou soos hierdie is 'n groot taak om mekaar te sit. En dit vra dat daar 'n groot skoukomitee moet wees. En vandag se geleentheid is dan om vir elke persoon wat meegewerk het in die skoukomitee om hierdie skou moontlik te maak vandag 'n groot woord van dank te spreek. Dan is daar ook die Suid-Kaap Ou Motor Klub wat hierdie skou nou vir die 25ste jaar aanbied sedert 1997. Die Suid-Kaap Ou Motor Klub het in 1988 tot stand gekom en sedert het hy nou gegroei. In 1997 was dit die eerste skou en nou het ons die voorreg om die 25ste een te vier. Hierdie skou het natuurlik ook gepaard gegaan met 'n groot klomp verbeteringe of veranderinge, aangesien ons moes voorsiening maak vir al die regulasies en die goed wat van toepassing is. Maar die hele wêreld is so uitgehonger om so 'n wonderlike skou weer te sien en tussen hierdie ou ladies rond te stap, dat die skoukomitee en die Suid-Kaap Ou Motor Klub se bestuur baie moeite gedoen het om hierdie skou moontlik te maak. En as daar enigiemand is wat 'n bietjie ongerief verdier, sien dit in die lig dat dit was 'n geval van of 'n bietjie ongerief of het was geen skou nie. So we welcome everybody from all the different provinces that came around, brought their cars either on a trailer or brought their cars by driving it here. There's different clubs that came down. One of them is the Bogward Club. They were 60 years last year. They decided to come down and spend the weekend in the Garden Route and also have their big 60th birthday. Although it's 61 this year, they haven't had the 60, so they will do both. And you will see when you came in through the entrance, the Bogwards are all there. Then we had all the different groups that came down, the people from Jeffreys Bay that came down, the Classics that came down, the Thunder Tour, all these different groups that used this opportunity to showcase their cars, but also to create this family of automotives and old cars. And the vet tour with all these Model T Fords and the Model S Fords, they went on a drive down to Cape Town. I spoke to Philip Kutschke last night. He said they did about 1,500 kilometers with these Model T Fords. And you know, these Model T Fords move at the speed of about 50 kilometers per hour. So it's quite a long drive if you have to do 1,500 kilometers. But all over, it was wonderful. Then we have our sponsors. There's a huge number of sponsors. Of course, Scrip Benzium, our premier sponsor, once again this year. But besides them, there is numerous other sponsors, and I don't want to list them. On the back of your program, you will find the names of all these sponsors, and please support them. If you support them, they can support us. We thank all the people from the P.W. Botha School that is now called the Eden Technical High School. The groundsman, Oati, have worked so hard. Hanno Fourie, the principal, everybody from the school. And then we thank all our service providers, whether it's the guys who have put up the tents, SA Breweries who have put up the beer tent, Brand Republic, Unique Security, and the list go on. Street Eyes, the Rotaries that is helping us, the Round Table that is helping us, Carpe Diem on the other side who's helping us with the parking, and the list just go on and on and on of all the different service providers, from the sound, from the Road Hotel, from the guys that is putting in the Wi-Fi, and also the gentleman that is helping us make sure that we can, for the first time in the history of this show, the show is live. We are live streaming the show.
So as the show go on during today and tomorrow, the show is live streamed, so people in Russia, people in America, people in Europe, all over the world can go into the link and they can watch the car show, even if they are not physically here present today. And if any one of you would like to go and watch this car show again later, then of course, just go onto the live link and you can sit back in the comfort of your sitting room and you can watch the car show once again. During today, the live stream guys will go to different cars, have interviews, get the stories, and find out what this car show is all about and what makes the cars for the owners so special. So ladies and gentlemen, I may have left out somebody here and there. Forgive me for that. This is a huge show. I think the total number of people that is on duty today, that work as crew or that work as volunteers, must be way over about 400 or 500 people that is putting this together and make it possible. And we do not only thank all the old cars, we thank the guys from the new cars, the hot rods, the street rods, the modified cars. We thank the guys from the food stalls, the guys who have the motor-related, the swap meet, the guys who have the flea market. All these different components is contributing to make this show what it's all about. A flagship show for George, a flagship show for South Africa, and definitely a flagship show for South Africa. But enough for me at the moment. We are very privileged to have our Executive Mayor, Mayor Leon van Wyk here. He just took the reins for the next 5 years. We are looking forward to working with him. He have already shown his caliber, he have already shown the strength of his character in the previous few years, past years. And now he's going to lead us from the municipality side in the next 5 years. A very difficult period, of course, as we know the realities at the moment. So without further ado, ek gaan oorgee na burgemeester Leon van Wyk, wat van die munisipaliteit en die Gasdorp se kant af 'n amptelike woord van verwelkoming aan een van al van u gaan spreek. Baie dankie allebei. Dit is vir my 'n groot eer en plesier om vandag hier te wees. Want hierdie is een van die belangrike naweke vir ons in George. Ons is met die uitgang begin en gesê, ons moet elke naweek kyk en sien wat ons hier kan aanbied binne George om toeriste te lok. So dit is 'n wonderlike geleentheid vandag om alreeds soveel mense hier te sien, so vroeg in die oggend. So it's a great pleasure to be here today. As I've said, we are busy building events, and an event such as this not only takes a club, and a club that has had enormous foresight, but it takes the organizers, as Alwyn has indicated to us, that have put together an event of this nature, with everybody working here today, with the participants that have come from all over the country, and obviously you, the public, who make this happen. As George Municipality, we've done some surveys over the years, and it indicated to us that the last time that this show was held, which was 2 years ago, we had 11,000 visitors here. Now, these visitors come from all our provinces in the country. We can probably expect about 60% of people here from the Western Cape, another 20% from the Eastern Cape, and the balance of 20% will be from the rest of the country. So we'll see many families here, and obviously from a tourism and economic point of view, it is extremely valuable to have everyone here and hopefully enjoying themselves and enjoying the beauty of the garden route. So I wish to welcome everyone today and tomorrow and to enjoy themselves. As we are standing here today, we can see it is warming up, and George is known as a city for all reasons, but it's also a city with all seasons. In any day, it is possible to have virtually all 4 seasons in one day. So I think enjoy yourselves, and it is wonderful to be able to interact again at the social level with all our communities. So thank you very much. Ons sê baie dankie vir ons burgemeester. Dit is altyd 'n groot voorreg dat jou burgemeester, jou nommer 1 citizen, by so 'n geleentheid opdaag. Dit gee sommer so 'n bietjie ekstra kredietwaardigheid
En dankie burgemeester, ons weet jy het ons belange op die hart en wat die munisipaliteit ook al kan doen, die sal hulle doen. En vir jare het ons weer eens gesien, toe dit kom by ons probleme met elektrisiteit, het hulle ingegryp. Toe dit kom by die asblikke wat ons kort, het hulle ingegryp. Toe dit kom dat ons sê maar ons soek nog 'n paar ekstra stoele, het hulle ingegryp. Toe ons die posters op die pale wil sit, het hulle gesê hulle help en hulle gryp in. So ons het 'n groot waardering. Ons munisipaliteit praat nie net nie, ons munisipaliteit doen ook. En ons het ongelooflike respek en waardering vir 'n munisipaliteit wat nie net praat nie, maar werklik ook sekere goed vir ons doen. Nou dis my baie groot voorreg om 'n baie besondere vrou na vore te roep. Haar foto's was in die afgelope tyd omtrent in elke liewe koerant gewees wat verskyn is, was sy in daai pragtige hond van haar in die motor sit. En ons het 'n groot voorreg om vir Renée Scribanti hier na die verhoog te roep om vir my amptelike woord te spreek vanaf Scribanti, die premier borg van hierdie geleentheid. Hier is Renée, kom ons gee haar 'n lekker hande klap. Lede van die Suid-Kaap Ou Motorklub Komitee, Allewyn Dippenaar, skouvoorsitter, lede van die Suid-Kaap Ou Motorklub en mede-ou kar-entoesiaste. Sedert ons heel eerste betrokkenheid by die George Ou Motorskou in 1997, toe ons motors uitgestal het op die voormalige skougronde by Glenwood Parish Skool, het ons bande van vriendskap en kameraderie met die Suid-Kaap Ou Motorklub lede by die jare net versterk. Die samesyn met diegene in ons midde wat in liefde vir ou motors deel, is 'n absolute plesier. En dit is 'n voorreg om ons George Ou Motorskou ondersteuning, wat in 2020 geformaliseer is, hierdie jaar weer eens te bevestig. Nog al te meer aangesien die George Ou Motorskou 'n kwart eeu van hierdie wonderlike bymekaarkoms herdenk. As verteenwoordigers van die Scribanti is die mylpaal net nog 'n rede om meer intiem betrokke te raak by die George Ou Motor liefhebbers. En ons wens die skouvoorsitter Allewyn Dippenaar en lede van die skoukomitee alles van die beste toe vir hierdie jaar se uitstaande geleentheid. Die ontstaan van die Scribanti is grootliks te danke aan die feit dat ons eerste ou motor in 1965 Mercedes-Benz 300 SEL van meet af ons hart gesteel het. Sedertdien is ons ook nou betrokke by die Mercedes-Benz Klub van Suid-Afrika en hul uitstalling tydens die motorskou naweek, en dit het 'n belangrike deel van ons lewens geword. Die veterantoer is altyd 'n hoogtepunt van die skou naweek en deelname aan hierdie genotvolle rit in ons 1913 Benz, of Benzie soos hy nou algemeen bekend staan, het ons liefde en respek vir ou motors net verder verdiep. Ons sien uit daarna om die George Ou Motorskou van 2022 se deelnemers, ondersteuners en bewonderaars te verwelkom en nuwe vriende te voeg by ons altyd groeiende kring van ou motors entoesiaste op 'n suksesvolle George Ou Motorskou 2022 saam met die Suid-Kaap Ou Motorklub. Dankie. Hallo dames en here, dit is wonderlik. Dit is wonderlik. Julle sal ook weet dat ou motors is nie 'n mans ding nie, dis 'n mens ding. En as jou mens daar is en jou hart is daar, dan is jy lief vir die motors en jy ry nie net in hom nie, jy ry hom ook self. Nou gaan ons oor na 'n baie belangrike man en dit is Waldo Scribanti, Dr. Waldo Scribanti, hoe sal 'n amptelike woord spreek vanaf die Suid-Kaap Ou Motorklub, wat ook nou al vir jaar soos ek sê, die klub het tot stand gekom in 1988 toe Paul Fik besluit het en ons 'n bietjie manne bymekaar maak en daar was so 9 en dit was dan ook Paul Fik wat in 1997 die skou begin het. So Waldo Scribanti wat dan namens die Suid-Kaap Ou Motorklub vir u gaan welkom heet. Dankie Allewyn. Ladies and gentlemen, fellow motor enthusiasts, on behalf of the Southern Cape Old Motor Club, it is my privilege and pleasure to welcome you to the George Old Car Show Silver Celebration, marking 25 years of the coming together of like-minded motor enthusiasts from all corners of the country, and indeed, from elsewhere on our continent and the globe. We have come a long way since those days when the display of exquisite old motorcars could be accommodated on the grounds of Glenwood Riding School, let alone at the show's inaugural venue, the farm of Paul and Leonora Fik, with its views of the ocean beyond Victoria Bay.
Long-time participants will join me in paying tribute to Paul and Leonora Fick, who, along with the founding members of the Southern Cape Old Car Club, who cemented the foundation and ensured the longevity of this popular event. Invariably, members of the club's organizing committee over the years crossed the T's and dotted all the I's to provide a safe and spacious platform for old car owners ready to share their stories while proudly providing an opportunity for showgoers to get close and personal with the expertly polished products of their labors. The organizers of this year's post-lockdown show deserve a special word of praise. Chairman Alewyn Dippenaar and his team had to deal with ever-changing COVID scenarios as the country went through its third and fourth waves. And turnout here today bears witness to their sheer determination in the face of unknown outcomes. The result of their efforts to ensure a safe George Old Car Show is perhaps most obvious when looking at the increased size of our showgrounds this year, but also in the division of the time slots, roomier space for stalls, and observation of the most important COVID protocols pertaining to mask and sanitation. Hats off to them for making it happen when mere months ago the pandemic threatened to indefinitely postpone this weekend's event. It's bound to be a mouthful when wanting to express our gratitude to the hundreds of participants who registered to secure a display area for their cars, bikes, tractors, ancient engines, model cars and ultra-modern machines. The passion we share transcends labels, maybe petrol heads, motor mechanics, wannabe mechanics and motor maniacs. This year is a special, extra special. Perhaps more so as it's been 24 months since the last convened George Old Car Show. A heartfelt thanks go out not only to the exhibitors, but also to every stall holder and finally to you, members of the public, for your unwavering support. A quarter century down the line, it's clear that the love for our old cars is alive in the Southern Cape and among all those clubs across South Africa whose members are here, sharing the seminal occasion with us. Thank you very much and enjoy the day. Dankie Waldo. Nou het ons, voordat ons vir Reverend Haker gaan vra om die geleentheid vir ons te bless met gebed, is daar eers 'n laaste aksie wat ek wil aanvoer. Ons het nou 'n paar keer het jy gehoor van Paul en Leonora Fick en hulle groot rol wat hulle gespeel het. Nou vir u wat dalk nie weet nie, daar back in die geskiedenis het Leonora en Paul in Amerika gewees en daar het hulle toe in 1920 Voisin, en ek spreek dit nie altyd reg uit nie, raak geloop en wat hulle toe van Uruguay af ingevoer het na Suid-Afrika toe. En hierdie later jare het Paul die geleentheid gekry om uitgenooi te word Frankryk toe waar hulle in 'n wedren gaan deelneem het, waar Paul dan met sy Voisin gaan jaag het teen ander. En hy het nie net alleen die wedren gewen nie, maar tydens daardie geleentheid het Leonora daar in die ontvangslokaal gesit van die hotel en die oorkant daar kom sit toe iemand en hulle stel hulle self bekend. En julle sal nie glo nie, die persoon wat toe nou daar saam met Leonora in daardie ontvangslokaal sit, is niemand anderste as die dogter van Voisin nie. So soms gebeur die geskiedenis en bring wonderlike mense by mekaar. So ek gaan nou vir Leonora Fick vra om hier na die verhoog toe te kom. Sy is reeds hier en Waldo gaan 'n bos blomme aan haar oorhandig en sy word dan ook maandag die 14de word sy 88. Mag ek dit sê? Ek dink as 'n mens sulke besondere jare het en jy lyk nog so besonder goed as ek dit mag sê, dan is dit iets om op trots te wees. So Leonora, ons het groot dank aan jou, ons het groot dank aan Paul wat al hierdie goed begin het en ek gaan vir Waldo vra om 'n bos blomme aan jou te oorhandig wat net vir ou sê dat ons het ongelooflike waardering vir alles en al die jare wat julle gedoen het vir ou motors.
Dankie Lenora, dankie burgemeester Baldo. Natuurlik iets wat ek ook wil sê en ek het in die begin gesê van voertuie wat in 58 vervaardig is wat uniek is. Nou Lenora se dogter wat die foto's geneem het, sy is ook in 1958 gebore. Soos haar ma is sy ook 'n spesiale maak. Nou gaan ons vir Reverend Donald Haker vra om net ons geleentheid te bless met 'n gebed van sy kant af. Reverend? Sodra die Reverend sy gebed voltooi het, gaan ons dan begin met die classic car drive-by. So vir u wat belangstel om te kom sit hier op die walle, sit in die tent en kom geniet die drive-by, maar ons gee nou eers oor aan Reverend Haker. Thank you very much, the program organizer. I greet you all in the name of the Lord. And he says, I'm the vine and you are the branches. You must remain in me, you'll bear much fruit. And he says, without me you can do nothing. But today we have done something. And we can only say with the psalmist, this is the day which the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Thank you for the invitation, and it is now my pleasure to invite you for a moment of silence in the name of the Lord and to ask His blessing upon this event today. Let us pray. O God, our Father, on this glorious day we gather here in humility and in awe of your name. Forgive our earthly shortcomings and human weaknesses. We are this morning witnesses to the splendor of old cars and the care and diligence that your people are prepared to give to something that they love. We thank you for this positive expression of stewardship. We thank you for those who are coming through these gates today to grace this event. We bless you for the organizers and for all the helpers. Oh Lord, look with your mercy and compassion on this event. Purify our hearts from all falsehood and prejudice. Inspire us with a spirit of justice, honesty, truth, and love in our dealings with one another. Guide and fill us with your love, with your peace, and with your joy. Protect us all this day and embrace us in your love and in your care. So genadevolle Here, kom ons dan met groot dankbaarheid en vertroue. Ons kom onder u beskerming ter besigtiging van hierdie motors van verby vervloë jare. Seën die eienaars en gee dat hulle soekend sal bly na u teenwoordigheid. God bless Africa and South Africa. Guide our children, guide our leaders, and give us always peace. And now unto God's gracious mercy and protection you are committed. The Lord bless you, and the Lord keep you. The Lord make his face to shine upon you and to be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you and give you today his protection, his joy, and his peace forever and ever. Amen. Thank you, Reverend. Ladies and gentlemen, on that note, the show is officially opened and enjoy your time with us. Ons is bly julle is hier en wanneer julle teruggaan, ry veilig en ons sien julle weer volgende jaar. Cape Old Car Club and their flagship event, the George Old Motor Car Show. It's a 25th anniversary. There are 4 rugby fields here of cars, 113-year-old
Model A Ford. Model A, there's some beautiful things. A Benz. There are makes from Alphas to Zodiacs to... it's just Dodge. I'm almost speechless. There's so much restoration, so much love, so much care. Model A Ford again. Love and attention to detail. And there are a couple of favorites that I've got here. 4 rugby fields, 984 pre-1975 cars. Ranging from large American through to the beginning of nimble racing cars, sports cars. Austin 7, look how tiny it is. It's small, it's cute, it's absolutely magnificent. One of my favorites. Take yourself back to 1914, Canadian Model T Roadster. This thing last year clocked 82 kilometers an hour true speed. Can you imagine in 1914, 1915, sitting behind the steering wheel? Just look at this beautiful steering wheel. Sitting behind you, you got your goggles on, and you flat out down the road, half terrified, at 80 kilometers an hour, 50 miles an hour, beautifully restored. Their cars, it is magnificent. What's going to happen today? Well, each of the groups of cars and the clubs have a time slot, and they'll come through, they'll drive through and have a parade and share the magnificence of their love and their vehicles that they've brought out here today. It is spectacular. You look at the love and the care that people have put through here, the respect I have for the cars, the machines of old. This is the history of racing. This is the history of motorsport. This is the fuel of love. This is the George Old Car Motor Show. It is brilliant. So during the day, we're going to stream cars as they go past through the parade. We're going to go and have a look at a couple of individuals. Join us through the day for a day of passion, of love, and celebration of the motor car, because this is the George Old Car Show.
Mimi, as jy hier naby is, wil jy nie net gou terugkom hiernatoe nie asseblief. Hier is manne wat jou graag wil sien. En hier
En dan net na die trekkers, dan is dit die Vespas wat dan in die rondte gaan ry. So, hou in gedagte, daar's nou hierdie Vespas ook aan die kom. Dis nou enige oomblik nou, dan is die trekkers en goed ook hier so nou. Was die jongman wat reg is om met die trekkermense te gesels naby is, kom maak 'n draai hier by my asseblief, want ek sien die trekkers is reg om te kom. Daar was vanmôre 'n jongman wat kom praat het hierso en gevra het of hy met die trekkers kan gesels. So kom maak 'n draai hier by my asseblief, en tel jy die mikrofoon op en dan kan jy met die mense praat. Dankie.
Ja. As die trekkermense gereed is, dan kan ons met hulle begin gesels. Môre Sybrand, hoe gaan dit? Mooi, mooi. Ja, gister is my vrou by die dokter. En die dokter se spreekkamers is ons nou so, jy mag net 'n sekere aantal mense daar hê. Toe vra die dame agter die toonbank vir my, ek moet asseblief buitekant staan as ek nie die dokter gaan sien nie. Toe staan ek nou buitekant op die sypaadjie en toe kom daar 'n ouens verby wat my ken en hulle sê nou Herman, wat soek jy hierso? Toe nee, ek die dokter kom sien, toe sê hulle vir my nee, jy babala, staan maar buite. Waar sy nie, hulle is besig om daar met daai trekkerman daar voor te gesels. Hier kom een van hulle. Right, ek is Kobus Skuiler, Suid-Kaap Trekker Klub, veteran trekker in een klub. Ons wil vandag so 'n paar spesifieke punte uitlig rondom die sport wat ons so lief is vir. Eerstens, dis nou wat gebeur met elke boerseentjie. Pa is besig om hom te leer hoe om met 'n fokusentjie te ry. Dis hoekom ek mos altyd sê 'n mens weet nie hoe om vir iemand te verduidelik as ek van 'n plaas af kom dat jy moet gaan vir 'n bestuurderslisensie en gaan leer om te bestuur nie, want jy doen dit al van die dag wat jy omtrent in die wieg gelê het. Volgende een, baie dankie daan Ernest Langenhoven. Die volgende een wat ons wil so 'n bietjie uitwys aan julle is die kombinasie van die implemente wat beskikbaar was vir hierdie trekkertjies toe hulle letterlik in duisende in Suid-Afrika ingekom het. Dis die damskroppie wat gesak word en jy kan letterlik seker maar net 'n ou paar grafies grond in hom insit. Dan tel hy hom op en dan beweeg hy nou tot by die punt waar hy die grond wil drop en dan trek hy hom en daar drop hy sy grond en hy gaan voort. So dit is die kombinasie. Het ons 'n bietjie gekom met die dinges in Jaco, baie dankie dat jy vir ons hom gebring het. Dis die Famol A van Jaco wat hy gerestoreer het met die implement wat by hom is en die trekkertjies was baie gebruik in Moeseringlande hier in die Suid-Kaap. So dit is die kombinasie met hom. Baie dankie Jaco. Ek kan nou amper sê, hier is die kaalgat enetjie. Hy kan ook die implemente by hom sit. Gerard later gaan met die kap. En wys vir ons ietsie. Kyk jou klein sirkeltjie wat hy kan maak. En daar, baie dankie. Dan die volgende is nog 'n later gaan. Hy is baie trots op hierdie Famol van hom. Famol wat ons almal kan sien, nie gerestoreer oor die geverf is nog nie, is soos wat hy van sy mamma afkom.
So Johan later gaan sinne so baie dankie Johan dat hom vir ons gebring het om te wys. Dis 'n trekker het ek nou per toevallig gehoor daar wat na die oorlog het die Amerikaners hulle omtrent in groot groepe na Suid-Afrika toe gestuur in tweedehandse status vir ons boere om ons boere te help om die landbou te vestig. Hierso is op 'n M, is 'n M daai met die wye wiele, hier kom die nou wielietjie M. Dis die nou krop soos hulle dit noem, wat nou gerestoreer is, ook 'n trekker van Jaco. En ek kan self sien hy's baie liefde in tyd in hierdie trekker gespandeer om hom op hierdie status te kry. Baie dankie my broer. Die volgende is groot trekker liewe Heber daar in Mosselbaai. Hy ry gewoonlik, dan ry hy Spur toe en hy ry sommer daar na die Kentucky toe en dan gaan koop hy vir hom Kentucky, dan weet die hele dorp dat hy daar is. So om in die parkering daarso te werk, kan hy sommer so om 'n tikkie kan hy draai met hierdie trekker. Soos Kobus Smit met sy M. En die verkeersafdeling is so lief vir hom omdat hy die oranje lig agterop het dat hulle hom nog nie gestop het nie. Maak 'n draaitjie. Ek sien is 'n besondere trekker wat sommer so op sy een wiel net kan staan en in die ronde daai. Johan Potgieter, al die pad van Calitzdorp, waar dit so droog is dat dit is eintlik kan ons sê rosyntjie wêreld. Hierso met sy McCormick. Super W4. Wat hierso van hierdie trekker ook besonder is dat hy start met petrol. En as hy warm geloop is, dan sit ons hom oor op kragparafin. Nou as jy deesdae praat oor kragparafin, is daar bitter min mense wat weet wat kragparafin is. En meeste van ons het groot geword dat jou pa het vir jou 'n pyp gegee en dan het hy vir jou gesê suig hom. En as jy dan sluk jy eers so 'n bietjie van daai kragparafin, is so groen stroop omtrent gewees. Nou wat ons nou deesdae doen, ons skakel dit nog steeds oor, ons vat nou die lampolie, dan meng ons hom op 'n 75-25 verhouding en dan bring ons die kragparafin basies in werking wat ons daai tyd dieselfde volume wat ons gehad het. Baie dankie Johan. Ons nuwe klaplid. Hy's nou gesemi-retire. So hy het besluit hy gaan nou 'n spesifieke hobby begin. Nou enige trekker wat hierdie man mee begin, trek hy behoorlik kaal uit. Hy staan op sulke blokkies en stippe en die parte lê oral in rondom hom. Maar sy vrou mag blykbaar nie daar kom om af te dwing wat moet hy daar binne doen nie. So dit is die produk wat hy vir ons bring. So baie trots op sy waarmee hy groot geword het. Baie dankie Paul. Die Fiat, soos ons almal seker weet van die Fiatjies, die karre kom hy ook uit Italië uit. Die trekker 650 is 'n baie gewilde trekker in Suid-Afrika en tussen die landboumanne. En Frank het hom vir ons gebring om net vir ons te wys oorspronklik alles op hom soos wat hy is oorspronklik. So baie dankie Frank ook. Nou ja, en daar sê hy verby, dis die eerste Fiat wat in die Suid-Kaap geloop het, hierdie spesifieke een. Baie dankie. Ons het vir Hannes Bason. Hannes is 'n baie groot versamelaar daar van Beaufort Wes. Maar hulle het reën gekry, omdat hulle reën gekry het, kom hy nou Suid-Kaap toe en hy kom leen 'n trekker hier om mee te ry. Maar hy's baie trots op Ellis Chalmer, hy het met Ellis Chalmer groot geword. Selfde kombinasie met die Ellis Chalmer van die petrol en dan oor na kragparafin toe. So ons het hom net daar gestart, het ons hom op die petrol gestart en hom laat warm loop en dan toeskakel ons hom nou oor na die lampolie petrol kombinasie. So baie dankie Hannes. Baie dankie hoor. Nou hier is ons boonbehalwe Jaco se pragtige trekkers en die ander trekkers wat hier is. Hierdie trekker het 3 jaar gevat om so te lyk. Die Fortune
Dis die major. En ons is baie bevoorreg om die trekker hier te hê. En nie het hier in George gewees en nou het hy besluit hy gaan Weskus toe. Maar jy kan kyk, so start hom vir ons my vriend. Hierdie liggies hierso kan jy nie meer nêrens omtrent kry nie. Hy het hulle self opgebou. Self gesit en maak, gevuil, gestuur ensovoorts om hierdie produkte op die trekker te kry. So baie dankie Henny. Hy wil weet wat gaan ons van hom sê. Hy moet net 'n spin maak vir ons, dan kan ons sê is alright. Baie dankie. Hier is die Power Major. As ons nou kyk hier, hy's nou soos wat hy van sy ma afkom en 'n trekker wat nog steeds gebruik word en die dinge so in is baie dankie dat jy hom vir ons gebring het. So dis regtig ook 'n besondere trekker die. Sy en sy hoeter werk nog. Baie dankie my maata. Ons het 'n Wes-Kaapman hierso wat hier gekom het daar van die Kaap af. Ons het vir hom ook 'n trekker gegee. Dis die Super Major. Die Super Major is die opvolg van die kleintjies wat ons nou voor dit gesien het. En wat ons hierso gedoen het is om vir u te wys dat hierdie engine wat hierso in hierdie trekker is, was die voorloper vir die Ford 5000 wat nou gaan volg. En dit was die laaste in die reeks wat gebou was. Hierdie Super Majors is die laaste in die reeks van die Fordsons, maar ook 'n baie bekende trekker wat in Suid-Afrika gebruik was. Baie dankie ou vriend hoor. Dankie Gerard. Soos ek sê, hierso is Rudolf, hy is eintlik 'n man met osse. So ek weet nou nie waar sien ons die osse binne in die engine nie, maar dis baie naby. Soos ek verduidelik het, dis die opvolg. Ford 5000 is vandag nog 'n baie bekende trekker in Suid-Afrika. En as jy hom kry onder 100,000 vandag is jy baie gelukkig. So 'n trekker wat oor die jare eintlik waarde toegevoeg het tot sy prys in die land. Baie dankie Rudolf. Hierso is 'n besondere trekker. En ek wil gou vra vir Leon om dit vir ons te verduidelik. Die trekker is gemaak in 2 lande, een in Engeland. Die gat is in Brasilia gemaak vir ons toestande. So jy kan agterkom hy's baie swaar as gewone 4.6. Hy trek baie lekker en hy het self pistons in as 'n 5000 en 'n 4.6. Hoeveel silinders het hy? 3. Dis hoekom ek sê spesiaal. Dis 'n 3-silinder trekker wat hierso staan. So baie dankie Leon en kyk hoe pragtig het hy hom gerestoreer vir ons. Hier's ook een van ons unieke trekkers in die streek. Dani, hy's eintlik 'n engine man hierso in die streek. So dis die 435. Dani, wat maak hom uniek? Dit is die enigste trekker wat John Deere ooit gebou het waarvan hulle nie die engine besit het. Hy het 'n Detroit engine. So baie dankie. En kyk hoe mooi lyk hy baie tyd ingesit en hy spesiaal. Baie dankie dan. Nou toe ek begin soek aan 'n John Deere, toe hoor ek ons 'n Bester familie in Woester. En die Bester familie staan bekend in Suid-Afrika as die John Deere manne. So ons is baie bevoorreg by elke skou. Dan kom Jacques en dan verras hy ons. Sy pa is by die huis. So baie dankie Jacques. Wat hierdie trekker baie besonder maak vir die mense wat nou nie weet nie. Ek het nou gepraat van die 3-silinder van hy Ford. Hy het 2 silinders. Hy word deur 'n klein John Deere 4-silinder enjintjie word hy gestart. En ek sê altyd vir die jong manne, sal jy opspring op die trekker en hom gou vir my start, want almal is mos gewoond hy draai net 'n sleutel en hy ry. By hom moet jy nou eers gaan sit, jy moet die klein enjintjie start. Die klein enjintjie maak dan die groot enjin warm met sy uitlaatgasse en dan het jy 'n klep wat jy oopmaak om die enjin te laat vry hardloop en dan het jy 'n klep wat jy trek om hom te engage en dan release jy en dan start jy die trekker.
So Jacques het vir ons groot gunste doen om vandag hier te wees. En as iemand sy gesig sien en jy soek John Deere parte, praat maar met hom. Dan het ons hierso weer vir ons ou maat wat met sy 70 hier gekom het. Soos net so vinnig kyk, ons praat van 1955, ons praat van daai een van 1961. So hier's 'n 1955 model wat voor dit gekom het. Die verskil is hy's so 'n bietjie gemodify, want as jy aan die ander kant nou kyk hier aan my kant, dan is hier plek vir 'n klein enjintjie, maar so jy kry hom in die twee formate gekry. En dan wat hy nou gedoen is, hy het dan die elektriese start proses wat jy hom mee kan start. Ook soos wat al daai ander is met die handplats. Jy het 'n handplats waarmee jy die trekker engage om hom te laat trek. Baie dankie Franco. En ons sê net namens die trekkers, dankie aan die motorklub. Baie dankie. Baie dankie. Wat het geword van die daai bulldog wat jy gehad het? Die bulldog se baas is hierso, maar die bulldog het gebly. Want die baas want hy moet hom ons swaai en hy moet nou ongelukkig gaan vir 'n operasietjie wat hy binne in sy engine moet doen. So toe het hy hom nou maar daar gelos. Net ou lê hy dalk langs die engine. So ons bring hom volgende jaar, bring ons hom weer terug. Sy nie die bulldog, die bulldog is nog reg. Baie dankie. En net so op daai onderwerp is ook, jy weet, is die van julle wat van Stilbaai en daai omgewings afkom, ons is baie bevoorreg dat ons ook daarso op die pad Stilbaai toe is Kobus se plek en hy het 'n pragtige museum daarso van ou trekkers, implemente, engines ensovoorts. So hier is as jy op daai vlak kom en jy raak moeg vir die vlak, aan die linkerkant sê jy sien daar's 'n garage, jy kan enige tyd daar stop en 'n bietjie gaan kyk en meeleef van die geskiedenis. Dankie. Baie dankie hoor, dankie. Die ouens met die Vespas, julle kan so lank gereed maak asseblief, dis 'n hele paar manne wat 'n lift soek. Asseblief, die manne met die Vespas, julle kan gereed maak en begin. Hier is nou 'n groot verrassing. Van Loferen is hierso, die wynmanne. Hier staan hy by my. Hy sê daar's nou 'n tent binne in 'n tent. Dis nou maar net so om hom vir die regering weg te steek. Hy staan heel binne in die biertent. Daar's 'n wyntent daar. Jy kan gaan wyn proe daar. And you have what sir? You have van Loferen en Sandvliet wyn. En Sandvliet is ook daar so. Ooh, gaan maak 'n draai daar. Gaan hoor 'n bietjie wat sê hy. Hy praat nou wel net Engels, né? Nee? Ja, my Afrikaans is baie swak. Okay. So, ons gaan maak 'n draai daar by hom asseblief. Sandvliet en van Loferen wyne wat hy daar binnekant het en dan het hy nog bier ook. Hy het Windhoek, hy het nou Windhoek. Hulle wil net deurry, hulle wil net hê julle moet kyk na die goed. Dis die goed wat 'n mens hierdie is 'n fantastiese voertuie. Dis in hierdie tyd waar brandstof so duur is dit die regte ding. Hier kom hulle. Dis die hele Italië. Jo. Baie dankie. Ja, dit is nou
Ja, dis 'n belewenis. Baie dankie. Dankie hoor. Henny Fordson trekkers. Hierdie is nou hy lyk brand new. Ja, ek het hom hier by Willem Hoor gaan haal en ek het hom probeer restaureer so na as moontlik oorspronklik soos wat hy uit die fabriek uit gekom het. Ek het 'n klompie goed ingevoer van Engeland af en 'n klomp parte het ek hier in Suid-Afrika rondgesoek. Ek het globaal by Brits en Potchefstroom, hierna by Stilbaai het ek oral goed gesoek totdat ek al die dele gehad het en toe het ek hom maar van 'n kant af gewerk. Ek het seker so 3 jaar gewerk aan hom. En ons baie liefde in die werk van die ding. Ja, die rede hoekom ek die trekker gedoen het, dat is 'n 1957 model. Ek is ook 'n 1957 model. En dat is die eerste trekker waarop ek geklim het op die plaas wat ek op geleer trekkery het. So dat is vir my hy lê vir my na in die hart, dis hoekom ek hom gerestaureer het. Die trekker gekies het. Ja, en dit is 'n harde werk. Ek weet nie of ek weer een sal doen nie. Maar en na so 'n werk in die restaurasie, sal jy hom in die lande invat en laat hy werk? Ek sal die werk uitsoek wat hy kan doen. Wat hom nou nie seer maak, ja. Nee, ek sal moet hom werk. Hy moet werk, want die masjien is nie oorgedoen en ja, soos jy sien alles is soos wat uit die fabriek uit gekom het. En ontstaan tussen die oue en die gerestoreerde die een. Dis ongelooflik hoe in die werk is. Baie respek vir jou om so te maak. En jy het daai ligte met die hand gemaak. Ja, daar sekere dele wat jy nie meer kry nie. Die liggies kry jy nou nie. Ek het die doppies gekry wat stikkend geroes, reël gemaak. Die glasies het ek self gemaak. Ja, want sonder dit is die trekker nie. Lyk nie soos hy moet lyk nie. Hy moet complete wees. Ja. En ek het al die attachments wat platbelt poelie, ek het 'n 2-spoed PTO radkas ook agteraan, so al die extras waarmee jy hom kon koop, het ek gekry en dit op hom gesit, ja. So hy is 'n full house. Ja, hy is full house, ja. Ja. En hier is ou baie dankie. Ek huge respek. Want hierdie hy lyk splinternuut en ek is amazed. Dankie, waardeer dit, Colin. Thanks, Henny. Cheers. Ja. Kobus Groenewald, ons staan hier so tussen Farmel trekkers. Waar vandaan kom die liefde van die trekker by jou? Wel, my liefde kom van die trekkers af voor ek my verstand gekry het. Ek was 'n klein seentjie, 'n babatjie. My pa het sy eerste Field Marshal gekoop in 1946. En my ma het my verwag toe moes sy die Field Marshal noodgedwonge ry. En hy loop as 'n eensilinder, hy is soos 'n Lance Bulldog. En hy loop en ek het as kind, as my maatjies met my speel met trekkers, dan sê hulle broer, ek het nie geboer nie, ek het getoet. My pa het my op 6 weke saamgevat land toe. Het hy 'n kus gehad wat hy opgestop het, dan op die land sit hy die kus onder die sleepwa in die koelte, en ek het 'n foto wat ek in hy kus uitloer, wat ek klein was. Maar dis as ek met Field Marshals begin het, en hy start met 'n kruitpatroon halfboor, 12-boor halfpatroon. Hy tik om die hamer op die patroon, dan skop hy hom af en start hy. En so het ek begin met daai goed en as jong man nooit die geleentheid gehad. Ek is nou nog arm, maar daai tyd te arm om tyd te spandeer. Ek het trekkers verniet gekry by ouens, maar jy het nie die tyd nie en ook nie die geld gehad om dit te gaan haal nie. So met die jare, dit is eintlik nog maar 'n lang storie dan, as miskien nie daaroor alles uitlê nie, het ek met die trekkers begin en toe het ons met skoue begin. Ek self is net beoordeel trekkers ook. En baie mense restaureer goed met 'n blik verf. Jy moet hom heeltemal uit mekaar uithaal. Aan die begin
kyk eers uit die loop, olie lekker en dan strip jy hom in. Ek sal byvoorbeeld, ek het nou 'n John Deere gedoen. By onderkant van die bonnet is net so glad as wat die buitekant is. En die ouens spuit boor en die goed is weggesteek onder en ek pes dit. Maar dan, jy kyk na boude, die stads op die wiele, die bedrading, elektrische drade en goed. En dat hy moet perfect wees soos wat hy die dag van sy ma afgekom het. En hoe weet 'n mens of waar kry jy al die inligting wat 'n mens weet wat original is en wat is nie original? Ja, dis jare se belangstelling. Jy kyk na my comics, hierdie rooi is se boude wat op hulle is. En dan die tipe verwerk en dis logika eintlik, net wat jy kyk hoe hulle hom doen. As jy nou byvoorbeeld by 'n wiel kom en dan kyk jy dat die een wiel se stats is so en dan sit die ouens aan die ander kant weer langer bou dan of 'n ander tipe bout. Dan jy kyk om weerskante nou. As jy goed nou beoordeel net so op die oog af. As ek nou na die trekker moet kyk, dan gaan jy baie goed miskyk. Maar ons het 'n puntelys wat jy vanaf gaan, so byvoorbeeld elektriese goed, die drade, dan verwerk, die dekels, die wiele, bande, dan stuurkas, dan die poelie byvoorbeeld, laat sy veiligheidsgoed daaroor, al die tipe goed kyk jy dan, maar dan beoordeel jy hom en jy registreer hom ook lekker. En dan het ek byvoorbeeld, vroeger jare het hulle in Graafrenet as jy ingegaan het ou eysterwiel trekkers op die sypaadjie op die hoek gestaan. Ek het daai trekker gekoop. Hy het daar gestaan as 'n wrak en ek het nasionaal gewen met hom vir die beste geregistreerde trekker. Maar so het ek nasionaal nou 'n hele paar keer gewen. Maar die ander manne wat hom, ek wil amper sê net was, verstaan dit nie. En hoekom nou beoordeel hulle vir jou en sê hulle maar hoekom het jou trekkers wen? Maar jy moet hom heel volledig doen. Dis maar al, jy kan nie vir kort pad loop nie. En dit is ook belangrik dat jonge mense bietjie van die geskiedenis kan kyk van die boerdery, wat dit is hoe dit was jare terug. Dis nou my seun. My seun is my ondersteuning en hoeveel mense het ou goed, maar niemand volg dit op nie. My seun na Brouwersdal, die skrapjaard noem hulle al Gielie se winkel. As hy 'n ou ding sien koop en bring hom aan en hy's handig, hy help my met die bakwerke wat hy reg maak en goed, hy's regtig, ek met elke man prys sy kinders. Maar hy is my steunpilaar en ek weet as ek wegval, Gielie gaan aan. Ek het 'n museum op Stilbaai, net soos jy Stilbaai toe ry. En in die museum op die oomblik is daar, ek dink 64 trekkers in. Ek het enjins, ek het implemente, ou petrolpompe met glaaspotte. Het help jy 'n pomp staan staties daar nie. Ek sit kragparafine in. Wat nie brandbaar is so maklik en mense kan sien hoe pomp hulle hom vol en loop in jou kar in. En as jy ooit ken jy Stilbaai of nie? Nee, ek is nie maar daar's 'n klomp goed en dit is 'n groot gebou wat ek het daarso. Maar dit is maar my liefde aan die goed nou. Ek het gister Vaalaard se mense gehad, die klap daar. Hulle kom elke jaar die dag voor die motorskou kom hulle na my toe. Nou hulle was nou gister vir die 4de keer by my. Dus sê ek mense, wat is die andersins? Dus sê hulle kom volgende jaar weer, maar dan wil hulle vir 2 dae kom. Ek sê maar, julle was dan al 4 keer hierso. Maar as 'n mens kan baie tyd vat om oor elke detail van die trekker te gaan. I mean, kyk hoe mooi is hy. Nee, maar as ek nou dadelik as by beoordeling kom, kyk daai verwerk, kyk daai gemors wat daar sit. Dit moet nie daar wees nie. Hy moet skoon wees. Okay, maar ek kyk Die drade is geverf. Kyk hierdie goed, hy verf. Ja. Jy trek punte af, wat hierdie distributor van hom. Kyk hulle het hom net, ek wil nou nie die man se werk nou kritiseer nie. Maar jy kyk na daai fyn goed, hier moet niks, daai roes en olies en vuil is moet daar wees. Die coil, moet nie daai swart bakkeliet, hy moet swart gemaak wees. Kyk jou rubberproppe daar. Maar is beter as om so te maak as nie as in laat hy hier is. Dat as hy nie hier is. Die man is trots op die ding wat hy gedoen het, dit is mooi. Maar ek het daar goeders wat nou, maar dan moet hy nou ook nog mooi wees, oorspronklik soos hy gewerk het. Hy het my meer karakter dan. Ek het 'n Lance Bulldog daar wat nog oorspronklik is en dan het ek een wat ek ook nasionaal mee gewen het. En ek het hom gister vir daai manne gestart. En
dis die laaste dinge. As jy oorspronklik is dit mooi. Jy moenie goed gaan verander nie. En dan die verf, doen dit vir die leek, sien die verf raak, maar die ou wat werklik kyk waardeer daai ongerestoreerde ding meer. En dis 'n heeltemal anders wêreld hierdie van die ou trekkers, tot by die nuwe trekkers wat so baie computers en goeders in het. Maar weet jy, daai ou goed het begin, gister het daai man ook al gesê, wys jy vir hulle hoe werk daai ou goed. Die nuwe tegnologie het maar net daarop aangebou. En vat nou 'n simpel ding soos 'n ploeg. Nou ek sandblas al my goed. Nou verf jy om jy al met mekaar uit. Ek neem foto's in detail van watter kant af die boude ingesit is. Want nou sit jy om mekaar, dan sit jy 'n bout byvoorbeeld van die kant af in. Laat jy nie oorspronklik nie. Hy boude weer oorspronklik trek waar hy gesit het in dieselfde posisie. Maar ek het daar ploë, omslagploë wat meganies werk. Vir ou John Deere ploë, McCormick ploeg. Daai een ploeg is 1912 en dis jy bewonder jou vir daai ou mense se vakmanskap. As jy kyk hoe het hulle eisters afgewerk. Vandag sny hulle ding af. Hy skerp hoeke bly daar so. Daai ou mense se ding toe hulle nog gesmeed. Hy klop hom rond 'n diamantpatroon kop en als daai ou mense, dit is my voorslag hulle. Dit was heeltemal 'n kuns. Absoluut, maar hulle het trots op hulle werk gehad daai ouens. Op die skou, wat se trekker is jou favourite? Ek het dan nog nie deurgeluik nou, maar hierdie McCormick's is my mooi. Ek het baie McCormick's, ek het John Deere's baie en ek het 'n klomp trekkers. En my Field Marshal, is nie van hom in die Lance Bulldog ook nie. Maar dis nou maar my soft spot daai goeders, maar ek het alles Chalmers ook by my en ek het so ietsie van alles. Ons kan vir ure oor die ou goed praat en baie dankie vir jou tyd. Dankie maar ek waardeer dit en kom deur eendag aan. Ons sal. Maar nou kom hy ons met hierdie kwelle en daar het ek nou wow, los. Want alle mors jou tyd. Dis daar wat jy vat om skoon te maak en uit te stal en die stories na gebeur net niks verder nie. Maar dit is lekker om met mense te praat wat dit te vertel en kyk daarso. Baie dankie vir die tyd. Lekker dag verder. Dankie julle man. Danny, ons staan hier so tussen ou engines wat werk. Wat is die en wat maak hy daar? Hierdie is 'n Wolseley, kom uit Engeland uit, Engeland gedesign, maar in Suid-Afrika gebou. En hy is 'n Echo. Sy engine wat gebruik was nou van die 40s af tot onlangs toe 70s nog om water te pomp, presies te doen wat hy hierso doen. 'n kragkop te trek wat nou water uit 'n boorgat uit trek en dis 'n air-cooled engine. So was nou nie nodig geweest om water by hom te hê nie. Ek kon nou elders loop waar aan die water naby was nie. En wat loop hy aan? Is dit petrol of paraffin of wat? Petrol paraffin, né? So dit is nou jy start op petrol en dan gewone paraffin, nie TVO tractor vaporized oil nie, paraffin wat in 'n lamp kerosien. Dis waarop hy loop net. So petrol paraffin engine en ja, dit is wat hulle is. En die een? Wel, hierdie is nou dieselfde version, Wolseley, ook later onder lisensie gemaak in Suid-Afrika, vetsak, boeresake, al daai manne het hom gecast in Bloemfontein en hom gemaak. En waterverkoel met 'n haper op ook, petrol paraffin. En presies wat hy hierso doen, meel trek, waterpomp trek. En die water, dis net 'n happe waar in die water sit om hom koel te maak.
Ja, dit is nou sy verkoeling. Dit is sy radiator as ek dit nou so kan stel, né? Baie simpel. Ja, baie eenvoudig. Jy kan nou nou moet jy onthou die boere was vindingryk, né? Ja. Hulle het eiers in 'n twaksak gesit, in die binne ingesit en die eiers hier binne gekook, né? En allerlei goed hier warm gemaak, koffie warm gemaak, né? Want dit moes nou warm daar binne. So ja, hulle was vir baie goed gebruik geweest. Maar ek hoor daar's 'n storie hierdie meele, hy kom van uit die vloede by Lensburg. Ja, hierdie meel het in die Lensburgvloed weggespoel. Deur die kloof gespoel tot aan 'n plaas aan die onderkant en hy het nou net met 'n klein stukkie van die hopper bo uitgesteek. En het ons hom nou daar nie besef wat 'n stukkie plaat steek uit nie, maar baie gegrawe. En hom uitgegrawe daar was 'n klein bietjie skade gewees wat ons moes regmaak. En ja, hy maal mielies, ons is 'n Vrystaat raketpap. Ja, hierdie is nou kan ons kom kyk. Wanneer gaan ons pap maak? Ons moet nou net sorg dat die brandweerhoof nie kyk nie, want dan moet ons nou net 'n vlammetjie hier so aansteek met 'n gasstoof, maar ons sal later die pap reg hê. Stywe krummelpap. Ja. Dani, baie dankie vir die tyd. En dis 'n bietjie history om hier tussen die ou engines te staan en ek is soos 'n kind in 'n sweet shop. Want alles is net lekker. Ja, jy moet ook onthou, nee, ek bedoel dit is 'n liefde wat ons het, nee, maar ek was 12 jaar oud toe my oupa my aan sulke goed voorgestel het, nee. So ek het dit nou vir baie lank het ek dit gedoen. En ek het nog altyd 'n versamelaar gewees. Ek is nie 'n handelaar nie. Ek maak by mekaar. En ek kan nie by iets verbyloop nie, nee. En ek sal hom by die scrapyard gaan koop net want ek moet hom net red. Hy mag nie weggaan en terugkom as 'n koeldrankblikkie nie, nee. So dit is nou maar 'n siekte van die saak, nee. So maar ja, baie dankie vir jou tyd, Dani, en lekker dag verder. Baie dankie. Thanks. Piet Westerhout, 1948 Anglia. It's a little bit further from the racing cars we're used to seeing year round. Yeah, no, absolutely. But yeah, you know, I can't keep racing all the time. But this is a nice little car. It's got a 302 Ford V18. Goes like a Boeing. But yeah, when I came down from state level, 90, 95, cruising speed gives me 6 kilos to a litre. That's lekker. It's hell of a lekker. Now, why an Anglia? What went into your head and why have you got this car? Because I love old cars. I don't own new cars. I've got a whole lot of old cars. I've got a 39 Austin with a Ford V6 in. I've got a Porsche 928 with a Ford 351 in. I've got Bernie Mariner's old Mercedes. Bless your soul, old man, wherever you are. And I've got the Volvo, of course, that I built in Joburg with a 302 in, but a big race motor. And I'm thinking now, I've enjoyed this car so much driving down here, I'm going to put the Volvo engine in here. Because and you're going to paint it black? I'm going to paint it black. Because Henry Ford said, my cars will come out in 3 colors, and that is black, black, and black. So this one will go black. Piet, you're crazy. We love you as crazy as you are, and the passion and love that you got for the cars. Thanks for talking with us, and enjoy state level. Colin Hasty, thanks, my butter. One shot, my Cheers.
Ingeborg, the smallest cars, but they just bring joy. And I look at this thing and I just feel happy in my heart. Messerschmitt, tell us about it. It's a 1956 model, built in Germany post-war, and it was built for people with amputations. The pedals are actually wire, so they could actually transfer it to the dashboard. So if a person had an amputation, they didn't have to use the pedals, they could use their hands. So this was built bearing in mind after the war there were no factories, so they had to make do with what was limited, the limited supplies that they had. So it's a 191cc engine, 10 horsepower, two-stroke engine. It has 4 forward gears and 4 reverse gears. 4 reverse, why? I don't know, have no idea, but it has, because you start the engine forward or you start the engine in reverse. So therefore the gearbox has got four gears forward and backwards. But this canopy, can we close it? It almost, there's a sequence, there's a trick involved here. There's a little trick, always a trick. Okay, well, it's quite heavy, proper blooming German steel. Solid, okay. Yeah. And then if we close this, it's almost like An aeroplane. Aircraft. Yes. It's called a Messerschmitt. They did have Messerschmitts in the Second World War, which were aeroplanes. And it was designed on the same basis, basically. And as I say, they had to use leftovers from what they had left over from the war. And these obviously were bits and pieces from the war. Now, why your love for these small cars? Because they're unique, they're fun, they turn heads, obviously. And there's always something to do with them. Whether you go out in them, you're always working on them, because they are high maintenance vehicles. But they're great fun. We do pub crawling in them. Pub crawling. Now, BMW, because BMW. And this one, it opens the doors in the front. Yes. I'll show you. She opens like this. And that's her door. And you go pub crawling in this? Both of them, all of them. We take turns. Sometimes he goes in one and I go in mine, and then off we go. We just go and have a glass of wine, and then we head home again. Do you have a race on the way home? I always win. And you've done the restoration on these cars? My husband has. He's German born, but been here since 1969. So he's done all the repair, and the maintenance and the upkeep. Absolutely glorious. And now we've got another measure. This is the same as the blue one? This one is a cabriolet. That one is a limousine. And A limousine? A limousine, and that was export. This was written locally in Germany, so they had 2 kinds. That one's got a radio, this one doesn't. So that's sort of like the GLE, and this is just the G. And on the BMW side, did they make an M version of this? How do you mean an N version? You know, like the M5 and an M3, because they've got to modify them. They go up to a 400. This is a Isetta 300, and you get a Isetta 400. So Must be, and how fast are they? that's about 100k on a flat, 80k on an uphill, depending on if there's 1 or 2 of you in the car. Originally it was designed by Fiat, and Fiat sold the patent to BMW, and then BMW took over and started building it. So it was originally an Italian design, not a German design. But the Germans won, and it is beautiful. Thank you very much. Thanks for your time and sharing them. I'm like a kid in a toy shop. I love it. This is my husband, Theo. Theo, beautiful cars and the restoration. This one, what we say in German, das was a Knutschkugel. Knutschkugel. Knutschkugel, so you make love inside. In the old time. How? I mean, I've heard of it in a Beetle, but that's the kleine Auto. Ja. Nee, and I'm happy with this one. And safety, if you cannot open the front door, you can get out there. You can climb up from the top. For this, you got to. Beautiful. Thank you very much. Pleasure. Enjoy the day.
John, a Lamborghini Jalpa, we don't see these often. I don't think there's too many in South Africa. I think probably 3, 4, but I don't know of many. No. And what is special about this car and why have you got it? Well, I've had it since 2000, so I've had it just over 20 years. Well, it's the baby of the lot. Not as popular as the Miura, obviously, but yeah, I like Lamborghinis. I've had about 3 Espadas, and I've had a Miura, so, you know, I rather like them rather than a Ferrari. But there's all that thing. I mean, so Lamborghini versus Ferrari making tractors, and then a bunch of 30-ish guys ended up with the Miura, and that kind of gave birth to the supercar madness of Lamborghini. Yeah, it was very cheap in the old days. I bought mine for £5,000, which was quite a lot of money in those days, but now they're anything up to £2.5–3 million. So, and that has tended to drag the price up of pretty well all of the Lamborghinis, you know. But and this has got a V8? It's got a V8, 3.5 litre V8, yeah, transverse, yeah, sideways. Well, that was the craziness of the Miura, taking almost inspiration from the Mini with the engine and gearbox together. Exactly, yeah, yeah. And so they carried on with a transverse, keep it nice and keep the wheelbase short. That's right, otherwise it would be a much longer car. What's it drive like? It's nice. It's an 88 car. Obviously, it's not like a modern car, but once you get used to them and you know how to start them, because there's always, with the old cars, there's always a facility and a special way to start them, you know. All the Weber carbs and the fuel injection wasn't around, electronic. I mean, it's old school. A nightmare to set up, I'll tell you. Yeah, I couldn't get anybody here that was able to set them up, so I got the manual on the particular Weber and I did them myself. Beautiful. John, thank you so much for sharing. It is magnificent. I came around the tent, the side of the tent. I saw the wheel rim and just had to have a chat with you. Thank you so much. Fine. Thank you very much. Thank you. Bye-bye.
Nou hier is die manne met die veteraanmotors en nou soek ons net die persoon wat met hulle kan gesels, dat ons net hoor wat gaan daar aan. Theo Wilcock. Theo Wilcock, as jy hier is, kom maak 'n draai hier bo by ons asseblief. Ons het nou 6 biere hier op die kas gesit, in die yskas gesit, hulle lê vir jou om wag. Kom maak 'n draai hier so, Theo Wilcock. 12, hy sê hy het 12 ingesit. 12 ingesit, kom maak 'n draai hier by ons asseblief man. Good morning. Good morning. You are? I live in Yarsveld. Please tell me about this vehicle. Okay, this is a 1907 Ford Model S. Model S, which is previous to the Model T. They started making Model Ts in 1908. And this was part of the drive from Cape Town. Correct. Yes, well, we drove from George to Cape Town, although I did drive, I kept this on the trailer to Cape Town, and then we did the Cork Bay run, and we've been doing various little tours around from Cape Town, Montague, Wellington, Montague, Carlitsdorp, and then here. Yeah, I heard this morning when I was talking to Philip Rosser, no problems at all. None whatsoever, thank goodness. Went very well. Thank you very much. Thank you. I appreciate it. Goedemorgen, good morning, Sawubona. Goedemorgen. Die is 1915 de Model T, dus om Philip Kuschke se eiendom. Ja, ek kom nou met nog nie. Dankie hoor, baie dankie. Goeiemôre, vertel ons 'n bietjie van die voertuig asseblief man. Goeiemôre, my naam is Tom van der Vyver. Hierdie is 'n 1914 Ford Model T. Ek het die motor in 1909 gekoop in Sedgefield en oor die jare maar 'n bietjie verbeter en baie kilos gery met die kar.
In 1909 het jy hom gekoop. In 2009, sorry. Nee. 2009. Okay, herstel. Maar hy lyk nog in 'n baie goeie toestand nie. Ja, ek het baie werk aan hom gedoen. Ek het hom heeltemal herbou in 2012 en is nou eintlik weer tyd dat hy 'n bietjie aandag kry. Hulle hou nie baie lank, hulle bly nie lank mooi nie. Baie dankie hoor, dankie. Hierdie enetjie kom van Wellington af. Definitief. English Afrikaanse. Verkieslik Afrikaans. Verkieslik Afrikaans. Andrei Wessels van Wellington. Nee, is hom nie baie lank nie. Hy's nou deur Kevin Casey gebou en Harry Smit of gerestoreer. Ons het so 2 weke voor die vettoer het ons hom klaar gemaak. So hy het ook deelgeneem aan die toer. Ja, ons het so 1500 km gery, ja. Dis hoekom my gesig so rooi is. Ek kan my nou al indink as jy met so 'n voertuig by 'n petrolpomp opdaag en dan sê die boy daar: "Jo, wat 'n kar is hier my was. Waar kry julle hierdie kar?" Nee, dit gaan maar oor geskiedenis en ding wat gerestoreer word, soek vir die mense sê hy met papierwerk en sulke goed het. So ja, dis in 1914. Ou Formule 1 kar as ek dit so kan sê. So ja, dis so die ou resieskarre in die ou tyd gelyk het. Ja, ek onthou toe ons nog jonk en mooi was, weet jy, dan het ons nou so die karre so uitmekaar uitgemaak op 'n Saterdagmôre en as aparte oorbly dan sit dit volgende Saterdag weer terug weer. Dan ry ons rondom 'n heel week lank. Maar baie dankie hoor. Nou hierdie is Philip Rosser. Ek ken hierdie man al baie jare. Hy was nog jonk en mooi. Nou is hy nog net mooi. Maar dis die man wat ek van praat as ek altyd van hierdie tipe voertuie praat. Hierdie man ry met 'n kar en 'n sleepwa en dan gaan kyk hy wat kan hy kry op die plase en dan bring hy terug en dan bou hy oor. En dit is nou soos ek sê, hierdie ouens het passie. Philip, vertel ons. Ja, hierdie is 'n 1926 Model T Ford wat ek uit skrootstukke wat ons maar bymekaar gemaak het opgebou het. Dit is so 'n 4 jaar projek gewees. Ongeveer 12 jaar terug klaar gemaak. Ja, ek kry baie genot om met hom te ry en ons ry oor die algemeen. Ons ouens hier so in George ry nogal baie met ons karre. Ek weet nie of iemand dit al genoem het nie, maar ons het Vrydag het ons 4 voertuie van hier af Kaap toe gery. En met 'n draai langs Wellington, ons het 'n week lank gery van die Kaap af weer van hier af Kaap toe en weer terug. So 1500 km afgelê. Sonder enige probleme. Die karretjies is maar baie betroubaar en ja, ons is lief om met hulle rond te ry. Philip, baie dankie en dankie vir die passie wat julle het vir hierdie goed aan mekaar sit hou en vir ons kom wys want ek moet vir julle sê ek glo nie daar's baie jong mense wat regtig weet wat gaan hierin. Dankie Philip. Ek kan ook verstaan hoekom ry die manne so stadig. As ek nou ry en ek trek weg en sê my vrou vir my, is dit nodig dat jy so ruk? Goeiemôre. Good morning. Goeiemôre. Ons is van Bethlehem in die Vrystaat. Ons het al die pad hiernatoe gekom om met die Model T's te ry hierdie week. En hierdie een wat ons vandag mee ry is 'n 1917 model. En dit behoort aan Henny Marks van Bethlehem. Op 'n sleepwa hier na toe gebring of so self gery? Op 'n sleepwa tot in Montetjie en van daar af gery via Calitzdorp tot hierso vandag. Ek kan ook verstaan dat jy tot 'n Montetjie sal ry want van daar af is dit all the way. Ek meen as 'n ou 'n rooie in het daar in Montetjie dan gaan maak dit nie saak nie. Dis waar. Maar ons het oor die Robinson Pas gery en dit was die eerste vir ons en baie lekker geweest. En die skou so ver vir jou, is dit die eerste maal wat jy hier kom? Dis my tweede keer en ek is baie beïndruk met die opkoms wat hier is en die kwaliteit van die karre wat ook uitgestal word. Baie goed. En baie dankie vir die geleentheid en baie geluk aan die organiseerders ook vandag. Dis 'n goeie opkoms. Ja, maar off the record, jy moet nou nie vir iemand anders vertel nie, daai minister se arm moes ons amper afdraai om hier uit te kom.
wie gee om oor wat die minister dink? Dankie hoor, cheers. Nog een van die manne met 'n groot passie. Hierdie is ook 'n man wat ek al lank al ken en hy is meneer Model T. Hy is die man. Philip, gesels met ons asseblief man. Hierdie is 'n ander ene nê. Ja, hierdie is 'n 1913 of laat ons sê dis 'n 1913 T-Ford in wording. Ek het hierdie kar so 18 maande terug begin van absoluut niks. Ek het die onderdele so vir seker so die afgelope 8 jaar begin bymekaar maak. So ek vertrou dat dit is as dit die Here se wil is, dan sal ek hom volgende jaar met die skou klaar. Philip, baie dankie. En ons het regtig, dit mag miskien nou na skynheilig klink, maar ons het regtig groot waardering vir wat julle ouens doen met hierdie tipe voertuie. Want dit is nie nageslag hierdie hulle weet nie wat dit is nie. Ja, dit is reg wat jy sê. Dis 'n voorreg dat 'n ou hierdie kar kan besit en hom te kan gebruik. Philip, baie dankie vir die werk wat julle ook doen hè. Dankie. Goeiemôre, goeiemôre. Goeiemôre. Ek is Paul Meton. Ek is van Piet Retief daar in Mpumalanga af. Ek geniet die George Kou baie, is nie wat ek dink hierdie jaar is seker om my 11de jaar wat ek hier so is. Maar ons geniet dit en ons waardeer dit ook. En ons ry nie net stadig nie, ons ry statig. Ja nee, dis baie waar. Met so 'n voertuig ry jy statig. Statig. Maar nou met die ding wat nou daar by julle gebeur het daar in Natal wat hulle nou so die plekke afgebreek en julle is nie geraak nie. Nee, wat nie daar op die Retief nie. Verder suid het hulle 'n bietjie mok gemaak. Nee, want ek wou sê as die manne op hierdie voertuig afkom en sê, hy voel nie BMW. Nou hierdie is nostalgie. Want die regtig hierdie is nostalgie want die oom wat hierdie voertuig altyd gery het is nie meer met ons nie. Hy hello. We meet again. Certainly sir. What? I'm Graham Wares, but this is a 1926 Austin Chummy, which I rebuilt 7 or 8 years ago over a 3-year period. And since then, it's come to the George Car Show with the Vet Tour, having driven yesterday from Karlsruhe, Robinson Pass, and back down to George Car Show once again. What happened to the gentleman that used to drive this car? Isn't there, there was another gentleman, you always drove it? Same guy. I've been here for, I think this is time number 8. Well, there was a time when you were young and good looking, you're just good looking now. Thank you very much, sir. Thank you. Nou hierdie voertuie koop jy net die voertuig, nie die bagasie. Hulle gaan Joburg toe weer ry saam. It's a 1930 Model A. I've had it about 5 or 6 years now. And it's like an old girl, je moet haar mooi nurse, weet. Yeah. Thank you very much. This is a wonderful, brilliant vehicle. Thank you, sir. Thank you. Good morning to you. Hi, this is Greg and Louise from Cape Town. We're one of the crazy people who drove up from Cape Town with the Kushkas and the Rosses and Ali van Jaarsveld. We only start on Wednesday. We have business commitments. And we cheated a bit. We started from May, mainly because we couldn't catch up with the rest of the guys. They're way too fast. But anyway, this is a 1916 Model T Tourer.
15 million of these things were made in various shapes, as you can see, by the number of Model Ts that actually went through. And we've had it for quite a number of years and had great fun with it. It was restored probably 1965, as you can see. And I like a car that looks a little bit patinaed, I suppose, you know, a bit old-fashioned. These real sparkly cars, if you've got to restore a car, then you restore it. Otherwise, you leave it the way it is and just keep the thing going. But it's never failed. None of them. I've got 3 of them. Thank you very much for showing us. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Hallo, hoe gaan dit? Gaat uitstekend. Het kan niet beter gaan nie. Ek is te jonk om te kla. Hopeloos te jonk, net. En ek sê ons altyd as jy klaar en hulle luister, dan gaan hulle buitendien niks doen nie. Sal niks help nie. Niemand gaan by help nie. Want dit is te veel skuld dan. Die voertuig? 1931 Ford Model A Roadster. En ons twee kom al 'n paar jaar aan en ons ry baie rond PE en Oos-London, al die plekke. Hy is maklik. Baie dankie hoor, dankie. Goeiemôre. Annie Marie van Middelburg Kaap, 1928 chef. Die kar is toegerus met die baie skaars 2-spoed Colombian differential agteras. Ook bekend as 'n overdrive differential. Die kar is oorspronklik, maar hy was net oorgesprei verder as hy soos dit as hy maar afgekom het. Julle hoor wat sê Mbani, hy sê dis 'n oorspronklike kar. Die dame kom al 'n lang pad saam met hom. Dis nou hoeveel jaar hom? Sy kom 2 jaar saam met hom. Net 2 jaar. Nie gerestoreer nie. Nee, sy het tog nie restaurasie nodig nie. Pragtig. Baie dankie hoor. Dankie. Myne maak ook so. En as ek kyk, dan sien ek uit die brandstof in nie. Goeiemôre. Ek gedink jy gaan my kom help. Ja. Het jy oud geword? Okay, ons is Letty en George van Sail van Kimberley. Ek het die karretjies in 2008 in stukkies gekoop en toe ek hom gebou. En nou geniet ek die 25ste skou. Dis nog een van die manne met passie. Karretjie gekoop, stukkies in 'n trailer agter in die boot gesit. Het sy Toyota bakkie gelaai in die Ford bakkie, Ford. Hy ry nie 'n Toyota nie. Ford. Sien jy? Cheers. Nou ja, as jy nie kan parte kry nie, dan gebruik jy sommer hout. Goeiemôre, is nog môre nie. Ja. Goeiemôre. Dit is 1915, ek het hom so 12 jaar terug opgebou en ons het nou 1500 kilos gery die laaste week van hier af Kaap toe en van die Kaap af terug. Ek het nou gesien daar was môre 'n trekker met 2 engines. Het hierdie een ook 2 engines? Dis my turbo. Okay. Okay, dis die turbo hierdie. Dankie, baie dankie hoor. Nou ja. Goeiemôre. Kevin Casey, 1911 Model T Ford. It's one of the last ones that you could still get colors. 1913 was black only. Kevin is also one of the veterans of the show.
He was still very, very young and good looking when I saw him the first time, only good looking now. He's got a nice beard and a beautiful car. Thank you, sir. Nou moet ek versigtig wees. Hier kom nou moeilikheid. Ek moet daai kant wees. Ek moet daai kant wees. Goeiemôre. Dis nou 'n voorreg. Dit is 'n 1913 Benz uit 20 PS, 20 horsepower, 2.5 liter motor, 4 ratte en hy word bestuur deur mevrou Renée. Oh, and we've got a special guest from the UK at the back. Hello everybody, this is a fantastic show. We don't get things like this in UK just now. Enjoy your day everybody. Thank you very much, sir. You are from where in the UK? From Surrey in the south of England. I've got a very nice gentleman, English gentleman, who works with me. He comes from Barnsley. He says Barnsley. That would be Barnsley. That's in Yorkshire. Barnsley, get the accent right. Barnsley. Okay, good luck everybody. Thank you very much. Bye. Good morning to you, sir. Good morning. My name's Peter Truter from Cape Town in my 31 Model A Roadster. Yes. Yeah. Al die pad van Kaapstad af tot hierso. That's what they were built for traveling. Now, when you arrive at a petrol pump, what do they do? What do the people do? What do they say? When you arrive at a petrol pump? They can't find the petrol cap. Yeah, but Ek het so gedink, hulle weet nie waar die petrol cap is hierso nie. Nee, wat? Nee. no, but it's very easy to fill it up. Just takes a hell of a lot. Thank you very much. Thank you, sir. Ja, ek kan al sien dis 'n man met so 'n voertuig by 'n petrolpomp op daar. Meneer, waar is die petrol, meneer? Hierdie een kom van Beaufort Wes af. Wat wil jy moet ek sê? Ag ek is 'n boer in die Karoo. Ons het 5 jaar droogte wat ons uitkom en ek het gesien ek moet iets doen om hierdie ellende hier om my te sidestep en toe doen ek net wat ek moet. Voer die skaap en as ek aan my werkswinkel en toe bou ek hierdie ding in 'n kwessie van 2 jaar uit stukkies wat ek hier kry en daar kry en hier laat maak en hier is vandag se gister se eerste trip van Kleinbraak af hiernatoe op 'n teerpad. Mooi gegaan. Kom uit die droogte wêreld uit. Hier staan 'n plastiek bottel vol water hier agter. Hy is baie kosbaar die water. Dankie hoor. Cheers. Ek nog eens 'n hond wat blaf. Roger Humphreys het die man André, hierdie ding, ek is amper speechless, maar hy is die begin van die reisieskarre van 1914. Dis reg, ja. Ja, die kar is gebou deur
gerestoreer, gebou deur Kevin Casey en Harry Smit. En ek het net die verfynwerk gedoen, leer mooi gemaak, nuwe bande, maar die grondslagfase was gedoen deur Kevin Casey. Ja. En wat die kar, hy is vinnig. Jy het gesê iets soos 80 km/h gery in hom. Ja, mense sê nou nie die goed oor die televisie nie, maar of oor die media nie, maar hy's vinnig. Hy gemiddelde spoed so 60, want sy diff ratio en goed is aangepas daarvoor. As jy te stadig ry, dan surge hy verskriklik. Jy moet hom so konstant 60 hou. En daar Robertson Pas is daar so 'n redelike lang plat area en ons het so 82 gekry het hom uit. Maar die brieke is nie so lekker nie. Nee, daar's nou nie eintlik brieke nie, maar jy moet maar baie versigtig wees. Hy het natuurlik net agterbrieke wat op 'n handbriek werk wat jy nie kan gebruik nie, want as jy die handbriek optrek, dan gaan die kar in neutraal in. So alles werk maar op die voete. Hy het 'n briek aan die regterkant op jou voet wat met belde werk. En dan die belde trek 'n drom saam. So dan moet mense ook versigtig wees. Jy kan 'n kar nie vinnig ry konstant nie, want dan as jy aanhou breek, dan raak die drom warm. So ja, dis maar ek weet nie hoe die ou mense dit gedoen destyds nie, maar hy's maar triekie hoor, hy's maar parmantig. So daai ding, kom ons gaan terug. Imagine so in 1916 en hierdie is nou 'n reiskar. Ja. En jy kan nie te veel breek nie en die regte voet is die breek en dit raak 'n bietjie confusing. Ja, hy het 2 ratte. Hy het 'n eerste wat jy diep intrap. En dan as jy op 'n set, dan moet jy natuurlik soos 'n gewone kar maar die petrol los en alles en as jy hom terugbring neutraal toe, as jy hom dan los, dan is hy klaar in tweede en dan sit jou ratte. Dan speel jy hom met die timing en die advance en timing en dan dit maar die throttle en dan moet jy maar versigtig wees en op jou tande kners. En hoeveel weeg hy? Ja, het is moeilik om te sê. Dis 'n standaard Model T, so alles is Model T. Hy's period korrek. Dis so hy moet wees. So hy's maar swaar. Ek dink hy weeg seker so 500 kg, bietjie meer. Ek is nie seker nie. En dan natuurlik het hy hout speke. Mens moet dan versigtig wees dat mens jy kan nie draaie vat in goed soos moderne karre en so nie. Mens moet maar jy moet versigtig wees vir die potholes ook. Dit is 'n ander ding. Ja, natuurlik, ja. So die mens moet you have to have it considering if you drive this car, you have to take care of it while you're driving it. En ook daar's 'n responsibility as jy hom ry want hierdie is 'n stuk geskiedenis. Hy's 108 jaar oud. Dis ouer as ek self. Ja. Nee, dit is so en mens moet hulle oppas en baie finetjie. Every time when you stop, you have to check the oil, check the grease, check everything the whole time, check the water. Nee, maar dit is lekker, Baie lekker. Dankie dat jy met ons gepraat het. Dankie, baie dankie. Okay, so what's the story with this thing on the back here? It is it's a 1906 model of a Stewart 800 engine. It's a 1/5 horsepower, and it's just a gas-operated stationary engine, internal combustion engine. I'm half speechless. It's beautiful. Yeah. So it's quite open. So it's quite a good example for people to see how a very old engine is working. Like it, for instance, this flyball governor.
You have a valve on your gas intake valve, you have an air intake valve, and then you have an exhaust valve. So when the flyballs open up, you just misfire on gas. It just cuts off the gas, and then it brings down the speed again, and then once the speed is regulated, then it just fires again on the gas. And you've got a pot with water in for the cooling? Yes, so this is all the thermosiphon setup, like most of the stationary engines. So it just the hot water goes up and it's been replaced with cold water. Now this thing's about 3 times older than you are. And as a youngster, what is it about the old bits of machinery that fascinate you? Well, it's pretty cool for me to just see how it works, and if you think of a modern car, I think people take it for granted from where the technology comes from, and it's really interesting to have things like this, and I think it's a real privilege to have stuff that's quite hard to find. And a massive responsibility to look after it. Yes. Well, to get it running is the first hassle usually, but once you get it going, it's quite an achievement. And I mean, the number of people standing around here watching it, you're a freaking entertainer. Thank you. Yeah. It's magnificent. Love it. Thanks for chatting to us. Cool. Thank you. Cheers. Frans Swanepoel, Vespa, wat se jaar is dit? Dis in 1971 sprint en ek het ons my man het hom gerestoreer En jy ry hom lekker? en ek ry hom lekker, ja. Hy was geel. Hulle sê hy was apparently een van die pos Vespas op Robben Eiland. Dis nou 'n lekker stuk geskiedenis. Ja. En die blou, dis baby blue. Ja, dis baby blue. Dis actually 'n Cutex blue. Ek het dit op my naels gehad en toe sê ek vir die ouens by die winkel meng vir my die kleur en toe meng hulle die. Maar hoekom is die naels nou ek sien die naels is nou nie blou nie. Ons vrouens is mos altyd anders. Maar nou is die drag race. Gaan voor. Dankie hoor. Okay. Wie van julle sê dat hierdie karretjies is stadig? Hulle is veronderstel om eers 12 uur hier te wees. Hier is hulle nou al. Hulle is vinnige karre hierdie. Goeiemôre. Dit is Jan Wright. Dit is 57 Morris Minor 1000cc en net verlede jaar het hy deelgeneem aan die Vreedsaam Tour en dit het 1583 myl gery met hom. Foutloos en terug by die huis. Nou Jan, as jy sê dis 'n vreedsaam, vat julle kos ook saam? Nee, alles is op die huis. Ons vreet op die pad. Dankie hoor. Van waar is jy? Dannaby. O, sommer hier so by ons. O, hoeveel keer was jy al hier? Dit is seker omtrent by 25 keer al op die skou. Okay, so jy's 'n ou bekende hier. Ou bekende. Ja, op hierdie stadium vra hulle ons nie meer kaartjies nie. Ons kom nou gratis in. Ja nee, dit is toch as dit afgeslaan. Dankie hoor, baie dankie. Sien jou.
Hallo, hoe gaan dit? O, ek het hom lanklaas gesien, baie lanklaas. Hierdie motor kom uit Brandvlei distrik uit. Ek het hom daar gekry, is net 'n dop. En dit het my 27 jaar gevat om hom hier te kry. En die eerste keer wat ek hom uitgestal het, was in 2001. Toe was dit net 'n onderstel. Toe die ouens vir my gelag en gesê ek sal hom nooit klaar kry nie. Nou ja, hier is hy vandag. En hy loop lekker. En ek geniet elke sekonde met hom. Sien julle nou, dis nou wat ek sê van passie. Hierdie manne het passie. Nou hierdie man ken ek ook toe hy nog op laerskool was. Toe hierdie chassis opgetel en hom hiernatoe gebring, parte bymekaar gemaak, aan mekaar gesit en hier is hy vandag. Baie dankie Alfie, baie dankie hoor. Chef. Hallo. Ek is die Jang van Tilbag. Ons ry môre ons soekie parte nie. Self gerestoreer of is hy nog net sy oorspronklike toestand? Ja, is dit. Trokken, maar die ander het nie. Ja. Maar dis uit 'n Engelse kar. Uit 'n Engelse kar, ja. Heel ingevoer, soos hy is. Baie dankie hoor, dankie. Ja, die Porsche het begin in 65 met die 356, met die 1600 masjienkie en toe kom hulle die 911 uit met die populêre 911 met die groot masjien. Toe is hy bietjie duur vir die arme ou soos ek en toe vervaardig hulle die middel een met die 911 bakwerk en met die 356 die 1600 masjienkie van die ou kar. So armand se Porsche, maar ag, ons is lief vir hom. Ja, ek ken hom ook nou al 'n hele ruk. Ek het hom nou al 'n hele paar keer gesien. Waar is die baas? Die baas het gesê sy vat af vandag en sy het gedelegeer dat ek kan dit bestuur. Dankie. Sien vir jou. Hallo. Hy's for sale. Ja, hy's for sale. Dis tyd om op te gradeer na iets anders te doen. 57 Woolsley 1550. So is 'n 1500 masjien met 50 perdekrag. Sy interieur is nog 100% oorspronklik. Hy was een keer oorgedoen buitekant. Ek is die derde eienaar. So sien hy tot nog sy TJ registrasienommers gesandblas op al die vensters. En ry dit lekker. 60, 70 myle/uur op die highway en sy loop. Ja. Baie dankie. Dankie nie. Dankie hoor. Okay. Hi. Môre. Môre, waar kom hy vandaan? Ek is van Groot Brakrivier. Hierso by ons, soos al 'n hele paar keer op die skou. Nee, ek was al dis my 10de keer. Nee, maar baie dankie en hy's nog oorspronklik soos wat hy moet wees. Dis wat hy was. Ja. Heel oorspronklik. Baie dankie hoor. Dankie, dankie. Hy sê die rede dat hierdie ding so ring ting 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 maak, dis nie 'n DKW nie, dis 'n Datsuntjie. Nou, my naam is Tannie Gerant. Ek het hierdie in 1984 gekoop en hy het maar 270 000 kilos op hom. Maar net 270 000 kilos. Dankie man. Ek ken hierdie voertuie so, weet jy, hulle roes om die masjien weg. Jy kry die masjien. O, okay. Slaap in 'n garage. Man maak hom skoon, dis ek kan. Okay, mooi bly, dankie. Dankie Tannie hoor. Ek is altyd bekommerd as die tannie so foto's neem, dan weet ek nie of ek op polisievaar gaan uitkom nie. Hallo.
Brackenfell. Is 'n 47 model. Daar so 100 000 van hulle gemaak. Hierdie een is die 87.000ste jaar. Is 900 cc en ek het 34 jaar gewerk aan hom om hom klaar te maak. Ja. En hy is nog altyd in jou besit, nee. Is dit? Ja. En jy bly in, sê jy? Pretoria. Blou bil. Ons is die blou bil, maar die kar is rooi en swart. Okay. Sehr so. Dankie, baie dankie. Die boet is nie toe nie, oom. Hoe gaan dit? Kan nie klaar nie. Man, ja, dat is in 1949 Chevy 6-cilinder, so 3.7 cc en ek het hom al so tussen 21 en 22 jaar en hy was nog nooit sedertdien weer opgedoen nie. Maar ek sien ek moet nou so die ou gasketjies begin nou hard word en so, maar hy loop baie lekker. Ja, dis 'n probleem nie. Kyk, my gaskets is ook klaar. En ek was by die dokter en toe sê hy vir my, nee broer, jy's 'n 49 model as nul in stok. Nee, dit is so. Vir my ook jou knie begin knak al jou. Dan. Ja, hoe loop hy masjienjie? Ooh, dis so 'n Omega horlosie, hoor net dan. Sien jou, cheers. Bye. Hallo, Hilman. Sunbeam Rapier, die 61 model. Is dit nie stalmaat ook van die Hilman nie? Hilman, die Roots groep, ja. Hilman, die Sunbeam, die Singer en die Amber, die Kommer. Dis die Roots groep, ja. Nou sê ek dit nou teen mekaar. My maat het 'n Singer gehad, sy het ons klere reggemaak met dit en ons het komkommers gekry saam met die kos in die middag. Maar dis nie hy daai nie. Dankie hoor. Dankie baie. Nou hierdie soort voertuig as hy nou by 'n petrolpomp stop en die man moet hom volmaak. Dan sê die man, "Nee, as dit al die enjin na, jy kry nie vol nie, as hy so staan 'n gur, dan kry jy die petrol in nie." Hierdie is een van die senior manne hierso, Mike Alexander. Dis 'n Plymouth, 'n Savoy. Dit is 'n 58 model. Hy kom van Amerika af, nie Mike nie, die kar. En hy is ook een van die staatmakers, die steunpilare van hierdie klub. 'n Man wat 'n lang pad al geloop het en hy ken sy ding wanneer dit kom by hierdie klub. Baie dankie Mike. Dankie hoor. Goeiemôre. Goeiemôre, hierdie is 'n 1948 Chevy Fleetmaster, behoort aan Mike Alexander. Ek sou nou sleg tweede gekom het want ek wou sê is 'n 49 Fleetline. 49, hy het vir my gesê 48. Hy sê Fleetmaster staan daar. En hy's nog oorspronklik binnekant, jy sê hy lyk nog netjies hoor. Baie netjies. Baie mooi kar. Dankie. Baie dankie hoor.
Alan, this is a Chinese bike. You better pronounce it for me. Shangyong. Shanyong. And what's the story about it? The history of this bike, this is a military bike. It's a copy of the 1945 BMW, which the rights were originally sold to Russia. Russia then built the original Urals. It wasn't the Ural, it was some funny Russian name, but anyway. And then they gave the rights to China, which is then also exact copy of the old BMW. And how did you get hold of it? By luck, I got it from a guy in Cape Town. It's a 58 model, but typically Chinese, 58 means anything between 55 and early 60s. But it's the first one, it's an M1 model, so it's the first of the Chinese models that were made. Still an old 6-volt system. The 6-volt system is very unreliable. It charges very slowly, so if you drive too far, it runs out of power. And at night it must be even more of an issue. It's an issue, yes. But it's rough. You know, I've done sprayed the body, the tinware, but the rest of it is as it is, as you can see. It's rough, but that's what they are. You know, so there's a certain bit of, I mean, we look at your matchless here. This is properly even more restored. Yes. But there's a time and a place for an as-new restoration, and then one that's got the patina, like the motor of this one. I agree. No, look, this one, I think it needs to retain the majority of its old patina. That's the way it is. This one is a very interesting bike. There was only 60 of them made. They were made for the British South African Police in Rhodesia in the time. And I'm saying Rhodesia, I know it's not politically, but it's what it was. The only thing that's not original on this one is the tank. I've got the original tank, but I just couldn't get it resprayed in time. So this tank is the tank from the road version of the bike, the commercial bike. It's got a bigger front wheel. 21-inch wheel in the front, which is only for the Rhodesian military at the time. So there's a few differences on this one. The front wheel, the compression was a little bit lower because of the fuel situation in it at the time. There's a couple of other things. Obviously, the tank was different. It had a bigger Matchless G2 tank on it, obviously to hold more fuel. Bigger air cleaner? Air cleaner you do get on some of the commercial competition specials. So that's sort of original on that, but that was retained obviously for there too, you know. So there wasn't, I don't know how many of these the Rhodesian militaries are left, but there was only 60 of them made at the time. So there's still a little bit of work to be done on this thing. I didn't do the majority of the work on this. I done a lot of the finishing work. The rebuild was done by Jeff Lacey. Jeff Lacey is a very famous old bike enthusiast. He used to be the Velocet man of the time. He used to rebuild Velocets for racing in the Isle of Man. Even the Velocet factory actually used Jeff to do his bikes at the time. Now the last bike you've got on show is the DKW. And again, there's not a lot of that one. I mean, the DKW Hummel, which is actually a Bumblebee. A Hummel is a Bumblebee. The Bumblebees, there's a lot of them around, but this one is a deluxe model, and there's not that many of them around. Deluxe, deluxe 48 cc's? 48 cc's, maximum about 40 k's an hour on a nice downhill. And it's deluxe is because of the tinware. It had special, you know, the bars, the front was different, the hooter was chromed, the little chrome cowling on the engine. So those were all the little bit of deluxe thingies on it too, yeah. And typical DKW, it's got to be a two-stroke. That's a two-stroke, yes, yeah. And your favorite of all the bikes you've got? That's also mine, the AJS. Let's take a walk over there. AJS sidecar. Bit of history on this one. Right, that's the bike itself. The AJS and the Matchless engines are very similar. AJS and Matchless were same company at the time. They then became Norton afterwards. So same type of engine basically, 500cc single. That's the AJS Statesman. It's a 500cc single. The sidecar is a the Watsonian sidecar. It's a 1961 sidecar. As heavy as anything. They're solid, those things.
You know, it's the only thing on the sidecar that's not original. It has a visor, which I just haven't managed to get even a copy of to make one. But it's got a little door on the side that opens and. To get in, you basically you lift that, you open the door, and in you go. But that clunk of closing the door, this is a solid piece of engineering. Oh no, this thing is solid. I think this thing weighs more than the bike. You know, so, and the bike is about 380 kg. So Absolutely lovely. Alan, thanks for sharing a bit of your passion and love for all good things old. About the old bikes, it's just, yes, the new bikes, you can start it up and you can go. It's not the same. There's a lot of emotion in here. You've got to love them. You've got to be willing to work on them. There's everything. They're temperamental. I mean, this one, for instance, 2 weeks ago, I went for a ride, parked it in the garage. In a week, started it up. I wanted to bring it out to polish it up. Nothing. Didn't want to know anything. And it took me another 2 hours to get everything adjusted and turned, and then it was going again. You know, that's the way it is with these things. But you've got to love what you're doing. Otherwise, don't go there. So much of motoring, passion goes with motoring, and the passion brings out the joy. Yes, no, definitely. You've got to have a passion for these things, yeah. Lovely. Thanks for chatting and have a great day. A pleasure. Thank you. Thank you. Chris Hall, beautiful Ducati. Tell us about it. This is a bike I rebuilt. Bought it half restored, but the guy who was doing it was emigrating, so I couldn't bear to see this sold to a butcher. So I took it over. It's been completely rebuilt, new internals in the engine, new electrics. It's as good as new. And what is it about an old bike that brings out so much love and passion for a machine? Well, for me, I think it's just the pleasure it gives me. It's very satisfying to work on these things. I'm retired, took early retirement, and it's a beautiful hobby to have. And do you ride it often? This one, well, as you can see, I've got 30 kilometers on it, so no, not often enough. I've got 7 bikes I'm busy with, so time's a little bit of a, I think I prefer riding that one. So that's a 650. It's a beautiful little bike, this. And your favorite bike in amongst the collection you have? Well, it's one I don't have anymore, which I sold, unfortunately. It was a Ducati Mike Howard replica. I had that for 35 years and unfortunately sold it. It was a mistake. But you have the memories that live with you. Absolutely, absolutely. That's why I took this one on. There's a bit of, how can I say, memories in doing it. So now I've finished it. This one I'll probably sell, though. Getting old to ride these things. And then what's next? Another Ducati? No, I've got 3 aerials I'm busy with, a 1951 Matchless and a 1955 Royal Enfield that I'm busy with. Lovely. Thank you very much for chatting and sharing a bit of the passion. And thanks for keeping such important pieces of history alive for us. I appreciate it, and it's good for me, good for the soul. Yeah. Good for the soul indeed. Thanks a lot. Cheers. Thank you. Donnie, wat noem 'n klomp wespes? Is 'n hele, daar's baie. Ja, in die Italiaanse naam noem hulle Vespusti. Klink nie so lekker in Afrikaans nie. Maar dit is nou die versamelwoord in Italiaans vir 'n groep Vespa ryers saam. Nou vertel ons 'n bietjie. Jy sê daar's 'n klein frame en ek weet niks van Vespas. Hierdie 3 small frame Vespas. Jy sal sien hulle is kleiner as die ander. Nou hierdie is die kleinste, is 'n Vespa 90.
En hy is vanaf die 1960s tot in die 1970s net in een kleur gekom. So dit is sy original color daai. Hierdie is nou die groter modelle, dis 'n Primavera, ook 'n small frame. Ja. En okay, hierdie is wat hulle noem 'n wide frame Vespa, of hulle noem hom in Italiaans 'n Faro Basso, dis 'n fender light. Sy lig sit daarso. Nou dis 'n 1957 Vespa hierdie, so hy is die oudste op die skou hierso. Nou die body 57. Ja, die body het hulle by Koringberg op die dumpsite van die dorp opgetel. En die engine het hulle by Willowmore op 'n skaapplaas gebruik om die sleepstene aan te dryf. So dit is sy geskiedenis, maar hy engine is 57 en die body is 57. En my lyk hy is baie mooi gerestoreer. Hierdie is almal wat hier so staan is sy oorspronklike kleur. Daar is 'n plek in die Kaap waar jy vir hulle die oorspronklike Vespa kode gee, dan meng jy vir jou oorspronklike kleur. So dis oorspronklik, dis oorspronklik, dis oorspronklik. En hierdie is van die oudste tot meer nuwe. Die oudste, hierdie is in 1960s. Daai is 'n baie skaars Vespa, dis 'n 160 cc want Vespa engines is 90, 125, 150 en 200. En dan kry jy 160 cc en daai oranje ene daar so, hy's 180 cc. En daai een wat so kom ons stap kyk 'n bietjie hierso want sy hooter, daai een is meer modern, hy's 'n bietjie square. Dis die 1980 Vespas, hulle het plastiek voorkante. Jy sal sien al die pre-1970s is eintlik die mooiste Vespas. Hulle het die metaal voorkante. Jy kyk hierso. 1970, 70 tot daar. So daar is vanaf 1980 boontoe toe hulle met die plastiek voorkante gekom. So hierdie meeste mense hou van die vintage look. Dis hierdie wat die metaal frame het hierso. En wat is dit van 'n Vespa wat ons sien nie mense wat van bietjie van die ouer mense tot jonger mense hierso, daar's 'n gees, daar's 'n ding vir Vespas. Wat is daai ding wat julle so lekker laat smile? Ek dink wat die ou mense is, almal se paas of oupas of ooms het 'n Vespa gery. So dis waarvan af kom. En hoekom die jeug nou almal met Vespas ry, want hulle is almal op die internet en toe hulle op die internet sien so Vespa is die Rolls-Royce van scooters. So dis hy soek nie 'n ander ding nie, hy soek 'n Vespa want dit is die original. So dit is, maar jy sien mos as ons in die rondte ry, almal het 'n smile op hulle gesig. En dis die ding van die skou met die ou karre. Daar's happy mense hierso. Dis 'n klomp gelukkige mense want almal se ouers het met daai kar gery of jy herken daai ding of jy weet iemand, ek kom van Piketberg af en ons skoenmaker, sy bynaam is Dowes. Hy is die enigste in Piketberg wat 'n Vespa gehad het. Nou, so dis waar ons Vespas vanaf ken. Baie dankie vir die glimlag op my gesig. So lekker. Nee, baie dankie, dit was 'n plesier om met julle te praat. Alle Thanks. Cheers. Daar's 'n ding daar. Al die pad van Pretoria af, Pieter, met jou Isabella. Jy's nou die voorsitter van die Noordstreek van die Bokvaart Klub. Dit is korrek. Ons het in die Bokvaart Klub 'n Noord- en 'n Suidstreek. So die manne van Vrystaat af, die noordelike provinsies is deel van die Noordstreek en die ou Kaap provinsie is die Suidstreek. En hierdie is jou kar, Isabella. En hoe lank het dit vir jou gevat om hom te restaureer? Hierdie Isabella is die Isabella TS, dis die Touring Sport. Jy het die sedan en die Touring Sport Isabellas gehad. Die Touring Sport is 'n 75 perdekrag motor en die sedan het 'n 60 perdekrag motor. Hier is 'n 2-keel vergasser teenoor die 1-keel vergasser. En hy's ook 2 deur.
Dis 'n 2-deur, maar alle Isabellas het basies in 2 deur uitgekom. Ek dink daar's basies net 2 Isabellas in die wêreld wat 4 deur was, wat basies konsepmotors was, maar hulle het in 2 deure uitgekom, nooit 'n 4 deur in Suid-Afrika nie. Dis 'n snaakse strange brand. Want vir my research was meneer Borgward 'n bietjie van 'n moeilike man. Dr. Borgward was 'n fenomeen. Enig in sy soort. Hy was 'n besondere mens, 'n geweldige dinamiese mens, 'n persoon wat absoluut met sy vingers binne in die toolbox gewerk het met alles. En dis ook 'n moeilike bestuurder in die sin van hy het op die vloer, hoe sê hulle in Engels, managing by walking around. Almost micromanaging. Micromanaging. En die uniekheid van Borgward of van Dr. Karel Borgward is, hy was een van die enigste en ook laaste enkelpersone saam met sy gesin wat 'n reuse motor firma besit het en bestuur het. So as jy gaan kyk na enige van die ander motorfirmas, is hulle gewoonlik behoort aan 'n direksie en aan aandeelhouers en dies meer. Hierdie was 'n eenman saak gewees. Uniek. Was dit nie ook een van die swakpunte van Borgward, want hy wou alles kontroleer en was 'n bietjie moeilik, die einde was 'n bietjie moeilikheid. In die wat basies daar, mens moet dit so omstel. Ja, Dr. Borgward was omdat hy, kom ons sê, 'n avonturier was en 'n ontwikkelaar was. Soos hy sê, wat hy in sy lewe wil doen is karre bou. Het hy alles in sy vermoë gedoen om karre te bou. Nou, om dit reg te kry en waar hom naartoe gaan is om na sy ondergang toe te werk nou, is om te gaan sê hy het 3 verskillende motormaatskappye gestig sodat hy roustof in die hande kon kry. Na oorlogse Duitsland was daar nie roustof genoeg om 'n motorfabrikaat laat vooruitgaan nie. So stig hy toe die Borgward aanleg en hy stig die Lloyd aanleg en hy stig die Goliath aanleg. En uit Borgward, Goliath en Lloyd kon hy genoeg roustof kry om sy drome te realiseer. Maar waartoe lei dit? Tot 'n groot hoeveelheid produkte. Met ander woorde, toe het hy uiteindelik hier teen 1962 so 'n wye reeks produkte wat ontwikkel moet word, dat die kapitaal om dit alles was baie duur. En hier in 1962 was hy verplig om vir die volgende generasie produkte wat hy sou uitbring in 63 basies te gaan kapitaal leen om die tooling en so aan te doen vir die volgende generasie. En in dit het die vyande van Borgward die geleentheid gesien om Borgward by te kom. En wat toe gebeur het, is die gerug word versprei, dat Borgward gaan nie in staat wees om daai geld wat hy geleen het van die Bremense stadsvaders te kan terugbetaal nie. En lank en die kort is, die Bremense stadsvaders het benoud geraak, hulle daai lening teruggetrek, en Borgward kon nie daai geld dadelik terugbetaal nie, hy is onder administrasie geplaas. Baie interessant, die administrateur wat hulle toe aangestel het, kom van BMW af. Lank en die kort daarvan is, dat Borgward is onder administrasie geplaas en die administrateurs het Borgward letterlik ten gronde gewerk. En toe hy gesekwestreer is, was hy nooit bankrot nie. Ja, daar was 4 miljoen marks of goed wat, so hy was nie eintlik bankrupt nie. Hy was nie bankrot nie, dit was 'n georgestreerde bankrotskap waaraan hy gedwing was. En dit was die einde van Borgward. En as jy gaan dink dat nadat Borgward geval het in 1962, hoeveel van diegene wat vir hom gewerk het, 22.000 mense het vir hom gewerk, het uiteindelik vir BMW moes gaan werk, of vir Mercedes-Benz moes gaan werk, met alle kundigheid en vaardigheid. En op daai wyse is uit die Duitse motorindustrie dis verwyder 'n fantastiese produk, wat van 1919 tot 1962 'n diep spoor in Duitsland getrap het. Ja, jy het baie passion vir die naam Borgward.
Ek het baie passie vir die naam Borgward en ook vir die werk van Dr. Karel Borgward. Doodgewoon omdat dit wat hy tot stand gebring het, was 'n fantastiese produk. En as mens daaroor gaan dink, aan die einde van die oorlog het hy alles verloor. 1919 tot 45, alles wat opgebou is verlore. Toe hy het geallieerde internering kom hier in 1949, toe was daar van sy fabriek niks oor nie. En hy was 'n man van 60 jaar oud. En toe begin om 'n man van 60 te wees wat alles verloor het en weer met niks te begin, uit die as uit op te staan en in die volgende 12 jaar alles tot stand te bring wat op hierdie stalletjies te sien is. En 'n produk van absolute gehalte tot stand te bring, is iets om oor passievol te raak, is dit nie? Heeltemal. Ek sê dis 'n fenomeen. Kom ons stap so 'n bietjie. Vertel jy vir my 'n bietjie van elke van die karre. Nou hierdie een hy is soos 'n coupé. Wat is dit? Hierdie is inderdaad die Isabella Coupé. Hierdie kar vir my is die TS, dis 'n sedan vorm, maar hier is dieselfde Isabella, Borgward Isabella, maar die coupé formaat. Baie stylish agter. Absolute stylvolle motor. Basies hier in 1955 is hierdie styl ontwerp en ontwikkel. Dr. Borgward het vir sy vrou 'n karretjie gemaak. En dit was toe in hierdie styl en dit het toe vasgesteek en dit was 'n baie groot sukses. En as jy net gaan dink aan die naam Isabella, is dit nie 'n mooi naam nie. Hoekom Isabella? Want dit is so romanties. Is so romanties. Kom ons stap verder. Toe Dr. Borgward sy 1962 of sy 58 karre moes benoem. Ja. Toe vra hulle vir hom nou dokter, terwyl hulle in 'n toetsfase was en die karre op pad moet gaan, en wat gaan ons dit noem, maar dit sou Hansas gewees het. Ja. Toe sê ag man, wat my betref, noem hulle sommer Isabella. Want Isabella is meer van 'n kar se naam wat Hansa. Hansa is bier. Isabella is 'n kar. Is 'n kar en Isabella sê iets. Isabella spreek van karakter. Dis vroulik, dis mooi. Dis absoluut net doodgewoon iets om te waardeer en te geniet. Isabella. En dit is baie interessante kleurs. Want ek wil by daai bus eindig. Maar die rooi en veral hierdie combination. Dis nou snaaks. Jy weet, na oorlog was die kom ons noem dit, was die kleure veral op die karre meer pastelkleure. Dit was sagte, mooi kleure geweest. Jy kan dit so deurkyk, jy sal sien daar is fenominale kleure van sorry om te interrupt, maar in hierdie Borgward is dit ander shades van enige ander kar wat jy ek gesien het. Heeltemal uniek. Heeltemal unieke kleurreeks van sy eie. En dan het jy gehad die vroeër karre. Toe dit baie goed gegaan het met Borgward, hier tussen 1957 en 1960, was die meeste karre, soos hulle gesê het, 2 kleure of 'n two-tone geverf geweest. Soos die rooie en die een hierdie wat's dit? Bronsgoud en 'n ivoorkleurige bak. So jy die two-tone gehad en hier van 1961 later totdat hulle ondergaan het einde 62 het dit effe kleuriger geword want die koste aan 'n 2-kleur kar is veel meer as die aan 'n enkel kleur kar. En so sien jy ook wat die later modelle en die vroeër modelle. Two-tones is die vroeër modelle en die enkel kleure is die later modelle. Maar hulle het by die pastelkleure en die sagter kleure gehou. Met die uitsondering daarvan dat hulle partykeer mooi uitstaande sterk basiskleure soos blou en rooi en groen wel gebruik. Hierdie rooi is ja. En die laaste kar, die een. Die bus. Ek wou sê bussie. Maar die is nie 'n bussie. Dis 'n bus. Hy is heeltemal 'n bus. Hy's 'n camper. Dis 'n bus. Dit was in die ou dae basies as ek reg onthou omtrent 'n 14 sitplek bus. 14 sitplekker wat hulle hom voor kon gebruik, maar dit was meerendeels tog ook 'n familiebus. Jy kon hom inrig as 'n familiebus, jy kon hom inrig as 'n camper, jy kon hom inrig as 'n handelsvoertuig. En side exhaust. En het hy nog 'n 1500 1500 engine in. Hy het die 1500 engine in. Dis nie die vinnigste kar in die wêreld nie. Glad nie die vinnigste kar in die wêreld nie, maar een van die betroubaarstes. Jy kan met hom enige plek ry. En
Jy weet, ons kyk 15-seater. Dis voor sy tyd. Ja, dit is voor sy tyd. En as jy, ek wil net ietsie oor Borgward sê in terme van voor sy tyd. Die konsep van 'n stasiewa na oorlog. Die eerste stasiewaans wat uitgekom het, was by Borgward. Die ander fabrikate daarna op bygekom. Dieselfde met die konsep van busse en kombies. Omdat hy so geweldige hoeveelheid produkte daar gestel het, het hy dalk so 'n bietjie oorboord gegaan met lyne wat nie noodwendig by die voertuie op daai stadium ingepas het nie, maar wat hom uniek gemaak het deur dit na vore te bring. Hierdie is 'n full-size bus en as jy 'n kombi wat 'n paar jaar later is kleiner. Die latere kombies is aansienlik kleiner. Maar Borgward het ook 'n kleiner reeks kombi uitgebring en dit het hy in die Goliath fabriek gedoen. Die Goliath het 'n pragtige kleiner familiebusie uitgebring, maar onder die Goliath verhandel. Ja, besonder. Daar's passion, daar's liefde. Baie dankie dat jy met ons geshare het. Ek waardeer dit. Vir my is dit 'n helse voorreg om te luister. Baie dankie. Waardeer dit regtig. Baie dankie. Lekker 61 jaar verjaarsdag vir Borgward. Ons gaan heerlik fees vier. 61 jaar vir ons klub. Gaan dink net daaroor. Hierdie klub is gestig in 1961. Dis nou 2022. Hy's 61 jaar oud. Ons klub is gestig toe die laaste Borgwards nog vervaardig is. Hoeveel motorfabrikate is daar wat 'n ondersteuningsklub wat die karre lief het terwyl hy nog splinternuut van die band af hardloop. Borgward het dit gehad. Wys dit hoe lank al was Borgward absoluut in die harte van mense het hy ingekruip. Hier in Suid-Afrika was Borgward 'n ontsaglik gewilde voertuig. Vandat hy hier geland het in 1955, het hy regtig waar die mark geneem. Hoekom? Want dit was 'n praktiese kar. Dit was 'n kwaliteitkar. Kwaliteitkar, ekonomiese kar. So Borgward hardloop vandag nog so 13 km op 'n liter brandstof. Nou 13 km op 'n liter brandstof vir die tyd was ongelooflik. Nou vandag is dit amper niks, maar 13 km op 'n liter vir hier so groot kar met so swaar bak en dink net daar's geen plastiekdele in daai kar nie. Bakkeliet en staal en dis dit, 'n glas, maar plastiek nee. Ja, 13 kg per liter, fantasties. Baie dankie, lekker verjaar. Baie dankie. Ons gaan lekker verjaar. Waardeer julle moeite. Baie dankie. Louis Borgward is 61 jaar oud. Dis 'n klein Duitse karmaatskappy. Wat is die ding? Ek sien hierdie is jou bakkie. Wat is dit omtrent Borgwards wat jou fascineer? Kyk, Borgward is kwaliteit. Ons lese is ook kwaliteit. Dis fantasties om so 'n stokperdjie te hê. Om al jou energie en geld daarin te sit en aan die einde van die dag kan jy waarde kry uit jou belegging uit. Want dit is 'n belegging. Belegging in geld en veral tyd en liefde wat jy in die kar insit. Absoluut, ja. Belegging in geld. Dit is 'n belegging in die ware sin van die woord. Want Borgward word natuurlik nie meer gemaak nie. Borgward is in 1961 van die mark af, die fabriek gesluit. So hoe ouer die voertuie raak, hoe meer waardevol raak hulle. Natuurlik, jy moet dit onderhou, jy moet dit restaureer, sorg dat dit in 'n goeie toestand bly. Want as hy eers vervalle raak, dan verloor hy sy waarde. Was daar nie 'n klein tyd so in 63 wat dit in Suid-Amerika gemaak is? Dit is korrek, daar was 'n fabriek in Suid-Amerika, maar hulle het net sekere modelle daar gemaak. Ek spreek onder korreksie, maar ek dink dit was die groot 6, die P100 modelle wat hulle daar gebou het vir omtrent 'n jaar. En toe het dit ook toegemaak. So hierdie bakkie. Is dit
Ek gebruik nie, I mean, hy's nie gebruik so vir 'n bakkie nie. Nee, die bakkie is oorspronklik het Karel Borgward 4 prototypes gebou in die fabriek volledig. Hierdie bakkie is sover ons weet die enigste van die 4 wat oorlewe het en wat ek sopas gerestoreer het. Nadat Borgward die 4 prototypes gebou het hy besluit om net 'n kajuit en 'n onderstel te bou. 'n Cab and chassis, soos ons maar sê. Sodat die eienaar self kan besluit wat se tipe bak wil hy op hê en dan het die plaaslike paneelkloppers gewoonlik 'n bak gebou volgens die kliënt se keuse. So hierdie is ontstaan langs die enigste Borgward bakkie wat survive in die wêreld. Dit is min of meer so, ja, is korrek, ja. Ek sal nie weer aan hom raak nie. Ek moet respek gee vir die kar. Ja, dit is sover ons weet, soos ek sê. Al 4 van daardie prototypes het Suid-Afrika toe gekom en van die 4 is hy die enigste een wat ons van weet wat nog die verfwerk is ongelooflik. Ek sien binne in daar's baie tyd in die kar. Hoeveel jare het dit gevat? Ek het nou 2 jaar gewerk aan hom. En dit is net die bakwerk want hy is heel uitmekaar uitgehaal. Hy was nie 'n boutjie of 'n moertjie wat bly sit het nie. Al die roes uitgesny en nuwe panele laat bou, ingeswys. En dan natuurlik heel oorgeverf. Al die paneelwerk gedoen. Sy binnekant is nog oorspronklik. Soos hy die fabriek uitgekom het, sy bekleedsel. En hy ry en hy lyk nog soos En die engine? Die engine is ook oorspronklik. Ons gaan kyk 'n bietjie engine toe. Wow, hy is mooi skoon. Dit is soos 'n nuwe een. Al die motors kom met dieselfde engine, 'n 1500cc engine. En ja, hy is standaard soos hy hier is. Die engine is wel oorgedoen, maar almal met standaard onderdele. So hier's geen modifikasies op die bakkie nie. Ongelooflik. 1958. Louis? 1956. 56? 1956, ja. Louis, baie dankie dat jy met ons gepraat het en 'n bietjie geshare en heel respek vir wat jy gedoen het en die liefde. Dankie. Hey, dankie Colin. Dis nou 'n Willys Jeep op steroids. Is dit? Nou vertel ons 'n bietjie van hierdie wa asseblief hoor. Nou, my pa het hom seker so begin bou toe hy so 16 jaar oud was. Toe sit hulle vir hom die Unimog dibbe in. En soos julle kan sien met die groot tyres ook. En hy het 'n Holden Trio uit in. Seker hierdie projek is seker al gaan al aan seker vir so 25 jaar. Is dit? Is enigiets anders wil weet? Nee, waar kom hy vandaan? Yes, hy was eerste gebou in Witbank en toe trek ons af George toe en net so hy uitgekom het. Trek julle waarheen? Ons het afgetrek George toe. Ons het van Witbank afgekom. OK, nou verstaan ek nou. Dis nou jy ken daai fliek waar daai polisieman so langs daai verkeerskonstabel so langs die pad sit, daai Dion Schuster fliek waar hy sê, "Jesus meneer, hier's nou 'n ding verby en ek weet nie wat dit is nie meneer." Dis hierdie ding. Dis reg, ja. Hoe lang weet? 30 is 'n 308 Holden ja. Dis so 'n Holden Trio uit. Dit is hoeveel perdekrag? Yes. Ek het geen idee nie. Dis seker maar, ja, ek het geen idee nie. Nou dit lyk vir my of hier 4, 5, 6, 8 perde hieronder kan wees. Liewe Vader. Nou ry julle hom op 'n sleepwa? Ja, ons het hom vanoggend gebring op 'n sleepwa. Hy kan nog lekker op die pad, hy's bietjie groot. So ja. Ja, ek wil vir jou sê, as ek met my ou Toyotaatjie aangery kom en ek sien hierdie ding aan die pad, ek gaan definitief. Ja, nee, definitief. Nee, maar baie dankie hoor, dankie. Het julle nog sulke voertuie? Ons het nog 'n Unimog. Hy het agterwielsturing met 'n ADE 352A turbo engine in. Ek sal hom volgende jaar bring.
Help my nou, wat is ADE? Want ek hoor mense praat van OTT en TTO en al daai klas van goed, ek verstaan nie dit nie. Nou, IDE is dis 'n Suid-Afrikaanse, hoe se mense sê, hulle het lisensie om Mercedes engines in Suid-Afrika te bou. So dis basies maar 'n Mercedes engines wat hulle vir Unimox gebou het jare terug. En jy gaan waar skool? Ek gaan by Outeniqua skool. Dankie jongman, baie dankie. Oppas net vir hierdie oom hier so met daai 4-wielkarretjie van hom hoor. Jy kan hulle maar soek, hulle is almal daar binne. Ralph, the sign says 64C10, but this is a whole lot of go away. Yeah, it's our slammed shop truck, which we started rebuilding about 2 years ago to get it to where it is today. And yeah, we decided to bring it to the first time it's been out of the show. So we towed it up from Cape Town. It's not quite running yet, but we've still got a little bit of work to do on it. But we managed to put the whole thing together from Monday to Thursday. So we left. It's absolutely brilliant. It's got air suspension. What's going on in the front with the motor? We got a pretty run-of-the-mill 350 with a turbo 400 transmission, Ford 9-inch diff, and then obviously it's got a customized full bespoke E-Rods chassis, which is built from scratch, which they're doing down in Blackheath in Cape Town, and they did a lot of the fabrication work on the car as well. And it basically it was assembled and put onto wheels, and then you just put the cab and the bin on and you finish it off, you know. So a lot of the work is done. Absolutely magnificent. When what are you going to use it for? Fun. Yeah, it's like a daily. So a daily, yeah, right. And it's going to stand outside my shop, and you know we can show the customers a lot of our products that we sell. If you look in the engine bay, you know the pulley systems and all the accessories, the steering column, the shifters. That's all the stuff we stock. So you know, the guy comes to the shop, you want to have a look at it, you want to take it for a drive, you want to try the Sniper EFI system that it's got on, because that's a big thing we're selling now. The latest technology on the fueling side. So it's basically just a showcase for customers to. The hot rod culture in Cape Town is big. Yeah, yes, yeah. It is big. It's big all over. There's a lot of stuff lying around. You know, people ask me what I do for a living. Now I sell parts for American cars. They're like, what? What type of cars? No, like old Chevs and Fords and Chryslers and whatever. And I mean, I could take you to 150 garages in Cape Town. We know of cars that are lying around. The guys just don't really use them, but there's some special stuff around there, really. Lots of love for I suppose, the religion of cars. Yeah, absolutely. Yeah. Ralph, thanks for chatting. Have a good day. Thank you. Thanks a lot, man. Cheers. Chris van Staden, Porsche 912, but it's a very special one.
It is indeed. If I can explain a bit, the Porsche started with a 356, which is a little round Porsche with a 1600 machine. And then they started building the 911, which is a 911 body, the same as this, with a 6-cylinder machine. And it was a bit expensive for the man in the street or the upper class. But and then they kept the body and put in the 356 600 machine. And the So it's a 1600 4-cylinder, and what makes this car particularly unique is that it's a Targa. It's not a many of them Targa. around. Targa basically means the roof comes off. And not many of them around, and that of course pushes the value up a bit. But the machine is same as the 356s, which is looks like a Beetle, but it's got 4 twin barrel carburetors, so you've got a carburetor per cylinder, which is a bit tricky to tune in always. But yeah, no, we're very proud of it, and we're really enjoying it. It's fun. It's a fun. It's quite a light car as well, and when you think of a 1600cc, it hasn't got enough power to hurt you. No, not at all. And the strange thing is, if you look at 1968, most cars had three gears. This has got a 5 gearbox. So yeah, you can play around with it a bit, which is quite fun, especially up the Outeniqua Pass and those places. I see the love you have for it, Chris. Thank you very much for sharing with us. Enjoy it. Indeed, lovely. Thank you very much. Thank you so much. Alice, you say it's a 1907 Model S. That's correct, yes. And that massive smile on your face. It's the loveliest car to drive. Nobody could be unhappy driving a car like this. What's a bit of history of this car and why you've got it? Well, it was brought into the country, I think, by the Hunderdos collection, and when he passed away, it was sold on to a few people, but my husband always wanted, my late husband, and he bought it from Harry Nell, and he restored it completely, and I've been driving it for many years now. I watched just now. You walked along, jumped in, started first time, into gear, and off you went. Just joy. Just joy. It's a very easy car to drive, more so than a Model T. It's a much simpler vehicle, and so, it's a lovely lady's car, I think. And it's 113 odd years old. 115. Absolutely fascinating. Thank you for sharing, and keep that joy. No, I always will. Thank you. Thanks, so Alice. Much. Cheers. Bye-bye. No, drive. We'll walk with you. That was super careful clutch control there. Of course. And the clutches are rather tender with Austin 7s, I can tell you. But these? It's either forward or stop. But the level of history in these things, the beginnings and the chassis of these were used in so many performance cars and racing cars. It's just, they're special little cars. They are. It's an A-frame chassis, and they started in 1922. This is a 26 model, and it's a chummy, and until 2029, I think, they were magneto ignitions. Thereafter, the modern ignition came in. And what is it about these cars? We look at them, you see the love, the passion, the care, the joy in them. It's what is it about a 7 that gets you? I think it was really the first family car. Herbert Austin put a back seat in it, but only intended for children, because the chassis stops just about where you're sitting, and the rest overhang, and they broke down here with the weight of adults if they put them in.
I mean, there's not much safety in these cars. No, because the brakes hardly work. But you learn to use the 3-speed gearbox for braking at the same time. But you always keep your distance. And they're hell to drive in modern traffic. And I guess the cooling is not that good in our temperatures. I'm afraid this one has just yesterday come over Robinson Pass from Carletsdorp. No heating problems at all, up and down the hills, but on the hills very slow. But downhill? Oh, you could be very quick, but you avoid it. It's rather like driving a truck downhill. If you go up a hill in low gear, you go down it in low gear too. Thank you very much for chatting with us and sharing just the joy of it. I think the joy for the general public is that they are so small, and they always talk about the baby Austin, and this is it. Love it, thanks. People are in love with these cars. I have the sister car to this one. I was unfortunately couldn't bring it up, but I have the same with 1926, and we went to a run last weekend and I had the car there, and there were all these veterans and everyone came running to this little car. It was like amazing how people just are attracted towards these little cars. And what I really love is you're one of the younger fans of the old cars, and to keep that passion of 100-year-old cars going is just magnificent. Yeah, mine started with a grandfather figure who had one. I did my first rally, which was the Hoek Centenary in 2003 as a 9-year-old boy in that car, and that's where the passion started. Now the car's mine, and it's just it's something that I hope to just keep going, keep that passion, and it's something very special. It gets to our age. Thanks a lot, guys. Cheers. Russell, Auto Union Bakkie, or what is it? Yes, it's a DKW Schnelllaster pickup truck from 1957. Yeah. And is it two-stroke? Yes, it's two-stroke, a 900cc, 3 cylinders. Each cylinder's got a set of points and condensers to run it. And these little engines have only got 7 moving parts in total, in the whole engine being a two-stroke. Yeah. So it's a 900cc two-stroke motor. Yeah. And what is it about a vehicle like this that I see the level of passion and love in the restoration in it. What is it about a vehicle like this that grabs you? I don't know. My dad started me with DKWs with the little motor cars, and I saw a pickup truck drive past one day, and I was about 18 years old, and I said I have to have one day. And this one came about at a scrapyard. It was about to be scrapped at the scrapping yard in the Eastern Cape, and we rescued it off the yard and rebuilt it. And since then, the collection's grown. We've actually got 3 of these and 10 DKW motor cars. Yeah. So talk a little bit about the motor. It's a 3-cylinder. It's front-wheel drive, I gather? Yes, it's front-wheel drive. Yeah. So front-wheel drive for 1957, I think, was quite rare on a motor car like this. And if you look at the modern combis now, the VW combis and that, they've all seem to have come back now to this design with the front engine and front-wheel drive. Yeah. And there are little bits and pieces, German cars and the fan driven off the belt, almost like a Porsche. I mean, the lineage of German history runs deep in these cars. Yeah, it does. This little car, unlike the Porsche, which is air-cooled, it's obviously a water-cooled motor. Got a massive radiator. Yeah, massive radiator because there's no water pump. So it works on the thermosuction for cooling. So it's just purely the hot water rising up, passing through the radiator, and that is how she cools herself down. So there's no water pump at all on these vehicles. Yeah. Can we close the bonnet and get a look of this thing's face? Because the face of a car, it's a happy face. Yeah, it's a happy face, definitely. Yeah, and that's what sort of makes them quite unique, in terms of their shape and everything. So it's fascinating. We had this show, and there's old cars, and there's something about the history of cars that just moves people. Yeah, it's a bit difficult one to answer, but yeah, the history of the cars is very interesting in terms of the whole, the DKWs, particularly with the union of the 4 motor car brands, that came in about. Obviously, the 4 rings was the 4 brands that amalgamated. It was Audi, Porsche, DKW, and forget the last one, but yeah, that's where the 4 rings comes from.
And yeah, so it is a fascinating history of especially particularly on the DKWs, which I found quite interesting, yeah. So basically, this is the grandfather of an Audi Q8 Bucky. Correct, yes, yeah. There's Audi. Correct, yeah. So Audi bought them out I think it was in the late 70s. Audi bought them out, and then the DKW brand Auto Union fell away and they became Audis. And then your first Audi 100 came in after this particular shapes over here. It was the late 60s, early 70s, I think it was, when Audi bought DKW out and DKW were no more. I think it's quite important that we remember the history of, you talk about this one over here. So the pre-Audi, and this is where the modern Audis come from. That is correct, yeah. That is correct, yeah. Brilliant. Thank you very much for chatting to us. And 100%. I've just noticed this other little detail here, the louvers for the hot air to come out. So there's actually a lever on the dashboard, yeah. So in the winter time you close it when the car is cold to get the heat into the engine. And once you're running and the engine's on temperature, you pull the lever open to get the air out quicker. And that's you're manually cooling, allowing your access of your air in and out of the vehicle. Yeah. Moving aerodynamic devices in 1957. 57, correct, yeah. Love it. Thanks a lot, Russell. Cheers. 100%. Thank you very much. Cheers. Tyrone, you're from Go George, which is the public bus transport in George, am I right? Yes, sir. It's the public transport in George, and a lot of people actually depend on it to get from point A to point B. We've noticed that there was people enjoy it a lot, and we try by all means to deliver proper service. And safety is our main priority. We always make sure that our people travel safe and enjoy basically the experience. Tyrone, last night when we were driving around George, I noticed a lot of the buses and they all seem to be in very good condition, and it just looks like it works. Yes. All the buses are in perfect condition. Should there be any problem, doesn't matter how small problem is, we always pull out that bus and we take it for repairs. I think I might be wrong, but I think at the moment we have more than 300 buses. Wow. There are three types of buses. Our standard bus, it's the big ones, that can accommodate plus minus 80 to 90 people. And then we have our minibuses, and then we have the sprinters that can accommodate 15 people. Before they leave the depot, they are thoroughly checked and we clean them properly. Like I said, we try to make people very
comfortable, and we try by all means to make the process enjoyable. And Tyrone, what sort of distances? George is quite and I suppose in the outlying areas, what sort of area do you cover with the Go George service? We do at the moment, we do the CBD, we do Denneoord, we also do Park Dean, Conville, Leeuwaikamp. We also do the Garden Route Mall. So we basically the whole town and Blanco as well. Lovely. Now, there seems to be a good buy-in from the community as well. What makes Go George so successful that some of the other cities around South Africa battle with to get that buy-in and get a good service running? How have you guys done it so well? For that question, I wish my James Robb was here. He would be able to answer that question. Like you said, what makes us stand out compared to all the other cities? I think James Robb would have been able to answer that question properly for you. But, what do you feel? I feel that our buses are actually very, very new, okay? And we also accommodate, we make the buses universal accessible. We have a ramp that basically accommodates people with special needs. We have a whole priority section for people with special needs. And I've noticed that a lot of other buses don't actually have that at the moment. So that's one of the things that makes us stand out compared to all the other bus services. Tyrone, I think it's brilliant that Go George has got this service. Yes. I just wish other cities can learn from what you guys have done. And congratulations on what appears to be a brilliant service. Thank you for so chatting much. to I us. appreciate it. Thank you, sir. Cheers, man. Thank you.
1938 Mercedes. What is so special about this car? It is a 1938 320 Mercedes-Benz limousine. It is a later model with a 3.4 litre motor and a 4-speed gearbox with separate overdrive gear. There were 6,500 built and there's only 11 left in the world. Wow, one of 11. I mean, that's. What's it like to drive? I think it's the first time I'm actually driving this car and it's driving pretty good. And I can feel the air conditioner working overtime there. Yes, of course. And the windows is definitely helping. Awesome. Thanks a lot for chatting and have some fun. Thanks, you too. Can you make like a wheel spin for us? Oh, I can try. Thanks, guys. This is a George Old Car Show. Model S Ford. Forerunner, of course, to the Model T. We're going to take a short break. Join us a little bit later. There are still lots of cars that we need to go and look at. There's a Citroën 2 Chevaux, there's a whole lot of Mercedes-Benz, there's Porsches, there's BMWs. There are magnificent cars here. It's just a joyous place to be, to celebrate petrolness and petrol-headedness and all things motor car related. Join us a little bit later. We've got more coming up. It's going to be fun.